het gesê, sy wil graag vanaand met gebed loof sê. The floor is yours. Abba Vader, wat 'n voorreg is dit om as kinders van U bymekaar te kan kom in die vertrek. Vader, ek my dink aan die upper room waar U kinders bymekaar gekom het toe die Heilige Gees op hulle uitgestort het, Here. En Vader, ons vra vanaand, Here, dat U die plek van eer kom inneem hier by ons, Heilige Gees, en dat U met ons is. En Vader, ons spreker vanaand, Here, salf sy lippe, Vader, dat dit net woorde van wysheid, woorde van waarheid, en woorde van anointing sal wees, Here Jesus. Ons vra dat ons gedagtes gevangen neem vanaand en dit net aan U gedagtes vasmaak, Vader, en dat U engele om ons trek en ons beskerm met 'n laar van engele hier vanaand, Vader. En ons pleit die bloed oor elkeen van ons en ons familie en vriende wat nie hier is vanaand nie, Vader. Wees ook met hulle en beskerm hulle ook. En Vader, ons vra dat U ons openbaring sal gee vanaand, Heilige Gees, dat ons sal verstaan, wat vir ons verduidelik sal word, dat ons geestelike oë en ore sal oop wees om te kan absorbeer wat U vir ons sê, en dat die tablette van ons hart, Vader, gereed is vir U woord. Ons dank U, Here, dan dat U hier teenwoordig is vanaand, Vader, en ons vra dat U ons verrigtinge net sal sê, Here, en dat U seël van U bloed op ons sal wees. In die pragtige naam van Jesus alleen. Amen. Amen. Ek wil sê baie welkom almal. Ek het nie verwag of so baie mense, want 'n klomp mense het verskillende goed aan hierdie tyd van die jaar, is dit maar so. En hulle het almal om verskoning gevra en al daai goeie, julle het seker gesien op die bevryding groepie en dit. En so, maar vanaand gaan U aan hierdie dingetjie aanbied. Ek het hom so 'n bietjie gevang daarso met goed wat ek niks op skrif bygegooi het nie. Want dan weet ek dan moet jy in die gees wees om daai skrif en goed uit te haal, en ek het volle vertroue dat ek weet hy doen dit. Ek weet nie of jy al gesien het wat ek gedoen het nie. Het jy deur hom gelees die hele ding? Ja. Okay. Wat het jy voorberei daarvoor of? Nee. Net so bietjie, net so. Okay, loof die Here. Weet wat vir my 'n riem onder die hart is wanneer jy iemand wat in so regtig in so moeilike ding was, soos wat hy in was, en wat so vry is vanaand, en wat so die woord op sy lippe het. Hy woord is regtig op sy lippe, en 'n mens kan luister na hom. Ek sê dankie vir die Here daarvoor. En gaan jy nou weer op my stoel sit, juffrou? Nee, wat sit maar daar? Sit maar daar. Dat ek net nie self vervat is, want anders stuur jy vir jou boyfriend boodskap. Dan moet ek daarvoor betaal. Maar goed, kom ons sit ons dankie Here, en laat, it's all yours. Dankie. Pansal. Yes, amen. Ek was besig om terug te ry van die stad af, toe bel hy my. Toe sê ek moet nou hierdie lees vanaand. Maar hier's iets in vir ons almal, hier's iets in vir my. Okay, ek gaan sommer begin lees hierso. Okay, Mattheus 18 vers 4 sê, whosoever therefore shall humble himself as this little child, the same is greatest in the kingdom of heaven. Hooglied 5 vers 6, ek het vir my beminde oopgemaak, en hakkies te laat. Hy het in Openbaring 3 vers 20 voor jou hartsdeur gestaan en klop. Jy moes geluister het en oopgemaak het. Jesaja 55 vers 6, soek die Here terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Maar my beminde het weggedraai, verbygegaan. Ek het my besinning verloor toe hy gespreek het. Ek het na hom gesoek, maar hom nie gevind nie. Ek het na hom geroep, maar hy het my nie geantwoord nie. Ek dink ons almal kom in sulke plekke waar ons soms roep na die Here en dan bly hy swyg. Selfs vir Dawid was dit daar. Ek was al baie daar. En dan sê ou Dawid later, hoe lank nog gaan hy bly swyg? En hy verberg in tye van nood. Dan voel hy ou so, dis wanneer jy in die drukgang is. En ons sal nou sien hoekom. Song of Songs 5 vers 6, I opened to my beloved, but my beloved had withdrawn himself and was gone. My soul failed when he spake. I sought him, but I could not find him. I called him,
but he gave me no answer. Hy is weg, geliefde, weg. Oom Sarel, broer Ian, broer Johan, suster, pastoor, ek is in die drukgang van die Here. Bid vir my. Ons bid en niks gebeur nie. Hoekom? Jou kleed is uitgetrek. Antichrist gees het ingekom. Weet jy hoe voel die Antichrist gees as hy inkom? Hy kom sê vir jou, man, weet jy wat? Dit gaan nie vir jou gebeur nie. Nie hierdie keer nie. God gaan dit nie nou doen vir jou nie. Jy te ver geval nou. En dan begin jy twyfel. Maar wanneer hy naby kom, dan kom hy ook 'n tipe rebellie. Ja, maar Here, hoekom laat jy hierdie ding toe? As hierdie goed begin maal deur jou kop, dan moet jy begin kyk, jy moet jouself beproef. Jy moet jouself toets of jy nog in die geloof is. As hierdie goed begin maal deur jou hart, dan moet jy weet hier's probleme. En dis dan wanneer jy jouself gaan ondersoek. Paulus sê, ek kastei my liggaam en ek maak dit diensbaar, sodat nadat ek verander gepreek het, ek dieselfde werklik is. En dit gebeur vinnig, want die kennis maak opgeblaas. Die liefde stig, dit gebeur so vinnig. Jy wil sien, Here gee vir jou kennis, dan kyk jy wat maak jy daarmee. En skielik raak jy opgeblaas. En dan gebeur hierdie dinge. Okay, hy is weg. Okay, jou kleed uitgetrek, Antichrist gees het ingekom. Ek het my voete gewas. Hoe kan ek dit weer vuil maak? Hoe op aarde kan ek toelaat dat my voete weer vuil raak? Nou ja, as ek nie skoene aan het nie, kan dit maklik vuil raak. Fisies, maar geestelik. Maklik, dierbare. Trek net jou kleed uit. Jy het te groot geraak vir jou kleed. Wie wil bely vanaand? Nou, ek self sal bely. Ek is al baie deur hierdie. Dit gebeur so baie, dat die Here vertrou jou met iets. Kyk wat het met Satan gebeur. Hy het letterlik, was met die meeste vertrou, en toe raak hy hoogmoedig, en toe verhef hy homself. Net nou, stap ek in die badkamer in, en ek loop vas in daai skrif, soos die Here my daartoe stuur. Wees nie wys in jou eie oë nie. Wyk af van die kwaad, vrees die Here. Dit sal genesing wees vir jou liggaam en verpikking vir jou gebeente. Ek meen, ek het dit regtig nodig. Ek het die verpikking nodig vir my gebeente. Maar dit is wat ons moet doen. Ek het dit by Pastor Saal geleer. Hy het my een keer gesê, die Here het vir my skrif ook gegee. En baie keer dan sê die woord daarso in Korintiërs dat as jy jouself beoordeel het, sal jy nie geoordeel word nie. So jy moet jouself beproef, jy moet gaan kyk, is jy nog in die geloof? Maar as jy dit nie doen en jy neem deel van die nagmaal, baie keer eet en drink jy oordeel oor jouself. En daarom is al baie sieklikes en 'n aantal is swak en 'n aantal het ontslaap. En baie keer kom daardie drukgang oor jou. En daardie drukgang sê die woord van die Here dat hy sê dat die verdrukking waardeur ons gaan, word vergelde. Dat die wat ons verdruk, dit word toegelaat. Hoekom? Dis 'n teken van die regverdige oordeel van God. Ons maai baie keer wat ons saai. As ons in die vlees saai, verderf saai, dan maai ons dit ook. En dit is goed vir ons. Want die vlees moet gekastei word. En daai dele wat in die liggaam werk, wat nie daar moet wees, moet doodgemaak word. En dis pynigend, dis kruisigend. Die vlees moet gekruisig word. Maar die enigste manier om dit te doen is jy kom na die lig, sodat jy werklik bestraf mag word. Okay, skus ek dwaal so 'n bietjie af soos my pa. Jy wat, reg so. Wie wil bely vanaand? As mens te groot raak vir jou kleed, ek wil net by sê dat jou voete raak vuil en Jesus het dit ook gesê. Hy het gesê julle sal reeds rein deur die woorde wat ek tot julle gespreek het. Maar toe sê hy wie gewas is, het nie nodig dat sy voete gewas word. Toe was hy ons voete. So die woord van God, Jesus was, moet ons baie keer weer was. Dan was hy ons voete, want ons raak vuil. Okay, as mens te groot raak vir jou kleed, raak mens maklik ook te groot vir jou skoene. Dis dan dat skoene uitgetrek en voete weer vuil word. En dan skielik vind die mens in homself geeste van arrogansie, rebellie. 1 Samuel 15 vers 23. For rebellion is as the sin of witchcraft. Dierbare, ons wil so maklik teen die Here rebelleer.
Kyk hoe sien Jesus ons rebellie, soos towerry. Deuteronomium 18 vers 10, daar mag niemand by jou gevind word, wat sy seun of sy dogter deur die vuur laat deurgaan, wat met waarsêery, goolery, of met verklaring van voortekens, of towerry omgaan nie. Jeremia 17 vers 23, maar hulle het nie geluister en geen gehoor gegee nie, maar hul nek verhard, om nie te luister nie, en geen tugtiging aan te neem nie, trotsheid, in pers. Psalm 75 vers 6, verhef julle horing nie daarbo, en spreek nie met trots uitgerekte nek nie. Stywe nek, Deuteronomium 31 vers 27, want ek ken jou wederstrewigheid en jou hardnekkigheid, as julle terwyl ek nog vandag by julle lewe wederstrewig was teen die Here, 1 Samuel 15 vers 23, and stubbornness is as iniquity and idolatry. So, woord sê, jy wat ander leer jy jouself nie. Ons kom hierso, waar ons hierdie dinge doen. Toe ek uit die wildernis gekom het, die Here het mos aan my verskyn, toe sê hy vir my hierdie ding. Toe sê hy, 'n man wat sy nek neem, 'n man wat baie bestraf word, en sy nek verhard, sal onversiens verbreek word, sonder dat daar genesing is vir hom. En toe kyk ek so na myself, toe lyk ek al klaar soos 'n geraamte. Ek meen, ek was maar, net senings. En ek het baie my nek verhard. En baie keer wil dit gebeur. En dan het hy my soms bestraf. Dan preek ek verander, ek sê, ja, bestraf die wat sondig in die teenwoordigheid van almal, sodat die ander ook kan vrees. Dan bestraf hy my voor almal. Dan raak ek briesend. Dan sit ek so. Dan begin die rebellie so maak om my, ek voel hom. Ek voel soos 'n black hole. Gaan my inslip. Ek dink, ek wonder of hy hou die vinger van hom nog werk. Soos ek hom ken, werk die ding so, ek moet maar julle gaan bely, en sê, kyk, sê, verskoon my net gou oomblik asseblief. Dan loop ek om die draai, ons was in die steers gewees, loop ek om die draai. Ek sê, wat ben ek bestraf jou? Los my in die naam van Jesus, ek sal luister, voetsek. Weg sy, kom ek terug. Dan kyk hy my so, hy het so 'n manier. Gert sê, ek doen dit ook met hom, hy sê, dis asof as ek 'n vloers uitkom, maar voel hy so. Hy toets so ene. En dan kyk hy my so. Dan sê ek, is reg broer, ek vat het, ek het dit nodig gehad. Dankie. En dit is waar jy jouself verneder. En soos 'n kind raak. Want dit is so maklik om arrogant te raak, en dan vat jy nie daai les nie, want jy weet nie, dit kom van die voorganger af. En baie keer, dan kom jy op 'n plek waar jy nou 'n voorganger raak. En nou skielik, nou verhef jy jouself. Jy trap in daai struik wat die duiwel in getrap het. Sê, hy moet nie 'n nuweling wees nie, sodat hy nie in dieselfde struik trap, as wat die duiwel in getrap het nie. Dan verhef jy jouself, dan dink jy hoef nie meer te luister nie. Dadelik. Ek het een keer 'n man so 'n bietjie hard bestraf. Daai man het gesê, hy het vir hom saal gebel, te sê die man, sy swaar te skerp, ek bloei nou nog. Ja. En so saal hy het my gebel, hy sê, hy is so swaar, so skerp, ek bloei nou nog. En ek bestraf hom. Hy sê, ja, maar hoekom praat pastoor Len en pastoor Saal nie, dat ek hulle kan verstaan nie. Jy praat en ek verstaan nie. Ek sê, maar weet jy hoekom? Sê, jy moet eers dwaas raak, voordat jy kan wys raak, maar die ou is baie slim. Baie slim. Hy leer, ek gaan nie te veel in detail gaan nie, hy leer geleerdes. En ek sê, jy moet eers dwaas word, voordat jy kan wys word. Jy moet jouself eers verneder, dan sal God vir pastoor Sarel die deur van die woord oopmaak. Dan sal hy kan verborgenhede praat. Maar tot en met dan gaan dit nie gebeur. Ek sê, want weet jy wat, God het die wysheid van die wêreld dwaas gemaak. En daai is so kwaad van my, want dis al wat hy het, is wysheid van die wêreld. Dan lees dit vir hom. Ek sê, God het dit vir die wyses verberg. Hy het jou wysheid dwaas gemaak. En het gaan 'n paar maande verby en ek dink so, ek sit bo teen die berg, maar bo is dit stil. En dis as die Here vir my sê, sien jy doen dieselfde.
jy leer hom, maar jy doen dieselfde. En ek sê, wat bedoel jy? En ek sien dadelik dat die deur van die woord, ek het altyd gesê dat oom Sarel se melk is nou op, ek het alles uitgedrink. Hy ou Hoesman kitties nou. Want dan die Kalahari al gebak het vir 40 jaar. Hier is hy eendag vir my. Hy tel 2 stukke ou swart, hierdie bamboes wat in die see groei. Hy tel. Hy tel 2 sulke lang maarietjies op en hy bring dit vir my. Ek pauze dit. Ja, ek is melkpoeier. Ek gooi dit so op die bed, ek sê, ja, dis nou waarmee ek moet tof. Want ek het leeg gedrink aan die begin. En toe sal nou net nie eers meer 'n druppel van hy oor, want ek altyd gegaan en sê, is dit nie 'n ou druppeltjie nog vir my nie. Ek het al jare laas dit te sê. En dan het ek soms met 'n ou lepel, hy sê, no spoon feeding. Ja. Maar kom ek so en sê, maar doen 'n manifestasie, bring ek so groot soplepel en sê, ag toe nou pa, maar asseblief net vir altyd sê, dis soos 'n lepel. Nee, net so bietjie spoon feeding. Was lekker aan die begin, jy weet, babatjie maak sy mond oop en food. Ja. En so het dit toe nou gebeur dat die Here vir my wys. Ek het baie meer om met jou te deel. Ja. Maar die kennis maak opgeblaas. En sodra hy opgeblaas raak en jy's wys in jou eie oë, dan maak ek die kraan vir hom toe en hy kan nie praat soos hy moet praat nie. Paulus sê bid vir my dat ek kan spreek, soos ek moet spreek. Nou kan hy nie meer nie, want die salwing is daar nie. Hoekom? Want die Here sien iets in jou hart. Toe bely ek dit. En nou ja, toe kom er nogal 'n redelike paar druppels weer uit. Okay, waar is nou? Okay, ja, so stywe nek. En stubbornness is as iniquity of idolatry, onleerbaarheid. So, okay, Kan ek gou net daar, net om dit te stop. Jy gaan sien daar hoe die Here daai ding vir my oopgemaak het. Ons praat nog vir die skoene vir die bereidheid van die evangelie daar. En jy kan skoene hê, pragtige skoene, volstruisleer, die Works, Crocker Jones. Maar as hy voete vuil is, dat jy nodig dat die Here by jou kom sit en jou voete was. Maar weet jy wat, dan moet jy mooi skoene uittrek, en jy moet daai ou tone en goede daar insit en sorg dat hulle mooi rondgemaak is. Jy kan nie voor die Here gaan sit met lelike tone nie. Wie dat die Here my wakker maak in die nag, nie wat sê hy eerste vir my? Gaan badkamer toe, gaan borsel jou tande, kam jou hare, en kom sit en luister, ek wil met jou praat. En is altyd nogal, nie, hallo seetjie, so lief vir jou, wat is so? Kom nou, was jy jou gevreetjie, en dit en dat, streng, en op die man af. Dit is soos die Here praat, hy praat nie so babietjie taal, en daar goed nie. Nou, as ek net vinnig, net so gekom in die lete dop sit wat hy sê, as jy die kleed uittrek, dis die Here Jesus, onthou jy wat ons gesê het, as jy in Christus gedoop is jy met hom, bekleed. Nou het jy daai kleed aan van hom. So trek jy dit uit en jy laat jou voete vuil raak. Dan kom daai goed wat hy sê wat in Pers geskryf is. Jy sien wanneer ek dit nou vir julle stuur, dan gaan jy sien ek sit altyd demone se name in die slegte goed, skryf ek altyd in Pers. Okay? En daar's 'n hele klomp van hulle wat ek dink jy moet miskien elke keer net sê dis in Pers. Ja. En as jy die oomblik wanneer jy die kleed van die Here uittrek, en dit is maklik om dit te doen. Vat 'n getuienis byvoorbeeld. Ek getuig vir iemand, ek getuig iemand in die kerk. En ek vertel die getuienis en die hele tyd is dit asof die Here my waarsku teen iets en ek maar kom dit agter, regtig agter hê. Na die diens kom 'n ou na my toe en sê vir my broer, jy het lieflik getuig vanaand. En wie wat sê hy? Weet jy wat ek voel ek raak rooi in my gesig? Want dit was nie so bedoel nie, maar dis soos dit oorgekom het. Maar jy het van jouself getuig. Dan trek jy die kleed van die Here uit. Hy kry nou skielik nie, hy kry nie eer nie. Want jy weet nou as jy praat, jy sê, ek het van hier af tot daar tot gery. Ek het met my kar gery, jy weet. Ons het ons eie petrol gebruik. En, wel, op die einde
sal ek nou sê, maar weet jy, die Here het al die brandstof ingestuur. Maar ek moes daai oomblik, moes ek nie dit gesê het, ek moes gesê het, weet jy, die Here het die brandstof ingestuur, en ons kon ry van A na B om dit te gaan doen. En ek besef skielik, jy moet jou lippe mooi watch, want veral in die getuig, dat die getuienis nie op jou wys nie, maar die getuie al die tyd, die getuienis altyd terug gaan na die Here toe. Okay. En nou as jy sien, wanneer die oomblik, so daar het ek die kleed van die Here uitgetrek, en het kos 'n ander ou om vir my te kom sê, in liefde vir my te kom sê, hy het nie lelik of enigiets bedoel daarby nie, maar dit het my teruggeruk, en ek het gegaan, maar ek het sommer voor hom, op die knie gegaan, sê, Here vergewe my. Vir 'n oomblik het my dwaasheid oorgeneem, maar dit is nie wysheid nie, daai dwaasheid, wanneer jy luister, en jy hou nie elke oomblik jou oë op die Here Jesus nie, dan dwaal jy af, dan trek jy jou kleed uit, en jou voete raak vuil, dan trek jy skoen uit, en dan kom al die geeste wat hy daar genoem het, kom terug, en waar gaan jy agterkom, wat is dit? Dis die vrug van die Gees, wat agterstand neem, en dan kom die slegheid, wat is die ander kant van die vrug van die Gees, daai Werke van die vlees. ja, daai werke van die vlees, wat weet, hoerery, wat, kom daar, jy sal sien, al daai geeste wat terugkom, wys daarop, jy dra nie vrug nie. En as jy nie vrug dra nie, kan jy nie die wapenrusting aantrek. Dat jy vergeet om die skoene vir die bereidheid van die evangelie aan te trek. Dis waaroor daai gaan. So, okay, ek gaan net in Pers lees, die wat in Pers geskryf is geeste van arrogansie, rebellie. Ek het net noem by arrogansie is, ek het uit arrogansie uit, en dit is so belangrik dat jy moet pasop. Wanneer iemand vir jou kompliment gee, die duiwel is baie keer agter dit as in 'n stryk. Dis wat die woord sê. Hy span vir jou stryk, maar nie persoon weet dit nie. Maar dis 'n stryk vir jou vlees. En ons het redelik, die Here het groot werke gedoen daar teen die berg waar ons gebly het. Eendag kom my broer na my toe. Hy sê, weet jy wat, julle leef so heilig. Ek voel ek kan nie daarby uitkom nie, en ek tog, hoekom sê hy nie? Ek sê nee man. Maar weet jy wat, dit was nie ons nie, dit was net die Gees van die Here wat heilig was in ons, op daai oomblik. En net daar, soos ons altyd sê, is ek 'n bietjie heilig, jy weet dit. Dis nie raai, net dit. Ek weet, hoe die vyand my gevang het, is, Samuel het al gesê, hy het vir die Here gebid, sê Here maak my nederig, toe maak die Here hom so nederig, toe raak hy trots op sy nederigheid. En Ek was regtig so nederig, dat almal het gesê, jy nou maar die broer is nederig, jy weet en dan raak jy trots daar, waar jy nederig is. Sien jy, en so kom die vyand in, en ek ken toe daai tyd so goed die skrifte om te veg, dat daai autoriteit het omgeskakel in arrogansie in. En toe dit gebeur, toe is ek oop vir die vyand, toe kon ek niks meer, ek kon hom nie wen nie, ek het eintlik teen hom gespreek baie keer, man, jy is dit, en ek het geveg, en ek het amper my verstand verloor soos hy teen my gekom het, en ek kon hom nie weghou van my af, al die ou geeste het begin terugkom, al hierdie ou goeters, nou moet ek ook vir julle sê, daai tyd het ek legie op my gehad, so daar was 'n redelike klomp 1000 geeste om my, en ek kon nie meer, ek veg hulle, dan, hulle hou nie van die woord, so hulle is 'n bietjie weg, en dan kom hulle terug, binne 'n halfuur, maar ek het later nie meer stem nie. Toe stuur die Here vir Jolanda in, om my te kom help. Die Here sê, hy sal 'n ander ding doen, hy sal die vrou en die man beskerm, net om my so 'n bietjie te verneder. En sy kom al in, en ek sê, ja, maar weet jy wat, dit en dat, en ek beskuldig 'n suster van iets wat sy gepraat het agter my rug. Vandaar doen ek dieselfde ding, want ek praat nou agter haar rug. En ek is kwaad, en sy wil nog van my kalmeer, toe hierdie goed terugkom. En ek sê vir julle, my verstand, ek was besig om my verstand te verloor, toe die geeste terugkom, en hulle kom sterker terug, né? En toe skielik, toe sê ek van, shh, toe sê sy, wat? Toe sê ek, hier kom Here. Toe weet ek al, hier kom Jesus, omtrent seker 100 km weg. So het sy glorie het voor hom uitgegaan. En toe ek so kyk, toe stap hy, daar het Jimmy gespeel langs die speaker, toe stap hy deur, daar het so 'n portal opgegaan, soos 'n wit lig, asof iets skeur, so.
in 'n wit lig en hier stap hy deur, maar hy vat 'n trap oor hierdie, jy weet, en toe ek hom so sien met sy wit kleed, jy kan nie kyk na sy gesig, as te veel lig. Toe ek so kyk, toe val ek op my knie en toe begin ek bely. Hoe sleg is ek? Ek gaan van hard na sag in 1 sekond. Toe weet ek doen presies dieselfde as daai vrou nou. En Jolanda het net haar hand so gemaak, toe sy klaar genees. Toe die Here my kom red. Maar dis waar arrogansie my gebring het. Okay. Die Here moes my kom red, letterlik. Rebellie, trotsheid, stywe nek, was al skuldig aan al hierdie. Onleerbaarheid. Okay, dan Psalm 32 vers 8. Ek wil jou onderrig en jou leer aangaande die weg wat jy moet gaan. Ek wil jou raad gee, my oog sal op jou wees. Wees nie soos 'n perd, soos 'n muilesel wat geen verstand het nie, wat 'n mens moet tem met toom en teel as hy tuig. Anders kom hy nie naby jou nie. Vers, en die geeste van groot meneer, Levitikus 26 vers 19. En ek sal julle trotse mag verbreek, en sal julle hemel maak soos yster, en julle aarde soos koper, en julle krag sal te vergeefs die land, en julle krag sal te vergeefs verbruik word, want julle land sal sy opbrengs nie gee nie, en die bome van die land sal hulle vrugte nie gee nie. Dra dan vrug wat by die bekering pas, en moenie by jouself begin sê, ons het Abraham ons vader nie, want ek sê vir julle, dat God mag het, om uit hierdie klippe kinders van Abraham te verwek. So baie keer kom ons op 'n plek waar skielik droog het op. Daar's verskeie redes wat dit kan veroorsaak, maar ons moet 'n bietjie begin kyk. Ons sal het altyd hierdie ding gesê, steek sy hand in sy eie boesem. As hy hand so in sy boesem steek en hy haal hom uit, dan sien hy is melaats. En baie keer as ons net diep gaan krap, dan is daar maar 'n bietjie melaatsheid in ons. En dan gebeur hierdie dinge. Hierdie klippe is ons, die heidene. Hierdie teaching sal ek later gee. Jaloesie, pers, 1 Korintiërs 13 vers 4. Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Kyk hoe lyk jou vrug van die gees nou, uitroepteken. Daar's 'n skrifgie wat Gert die ander dag gebring het. Dit is baie 'n skrifgie wat sê van hoe gaan hy skrifgie Gert? There is bitter envy and strife. There's jealousy en wat van Where there's bitter envy and jealousy of sweets, there is allerhande gemeene dade en dan sê hy hierdie is nie uit die gees nie, maar dis duiwels. En baie keer kom 'n ou nie eers agter nie. En ek moet julle nog 'n ding sê, is wanneer jy jou hande lê op mense, wanneer jy in 'n worstelstryd kom met die bose magte vir hulle, dan dra jy 'n las en baie keer kom al daai ou duiwels wat hulle versoek kom nou op jou. Dan moet jy hulle veg. Nee, dis louter. En baie keer, soos ons Sarah al vir my geleer het, as jy nou lê jou hande op, jy's, maar nou was jy jouself, en sien jy, jy's maar hierdie toorn van hierdie man het nou 'n bietjie op my kom sit. Ek is nie so heilig soos ek gedink het ek is nie. Wag, Here, vergewe my, ek is so jammer. Vergewe my vir hierdie toorn. Toorn, wat sê ek met die naam van Jesus? Wyk! En jy voel, waar gaan dit ding? So louter jy. Maar weet jy wat? Dan, as jy so kyk, dan sit daar nog 'n bietjie vuilis onder die naam. O, Here, ek het nie gesien nie. Nou het ek dit selfs in die hart gedoen. Dis wanneer jy hom gaan uitkrap. Wanneer jy in die gap staan, wanneer jy vermaan, moet jy op jouself let, dat jy nie self in die versoeking kom nie. En selfverwerklik. Ek weet, selfs Paulus het gesê, kastys die liggaam. Ons kan baie keer verwerklik wees. So, okay, wat het ek nou gesê? Waar was ons nou? Okay, kyk hoe lyk die vrug van die gees nou. En baie ander geeste klim in jou tempel, soos Galasiërs 5:19. En die werke van die vlees, pers, is openbaar, naamlik oorspel. Net as jy kyk om te begeer. Hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brasserye en dergelike dinge waarvan ek julle vooraf sê. Soos ek al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. Wil u so lyk? 3 vraagtekens. Wie kwalifiseer nog vir die wapenrusting? Is u seker? Efesiërs 6:16.
Behalwe dit alles neem die skuld vir die geloof op waarmee julle al die vurige pyle van die bose sal kan uitblus. Geloof is 'n onderwerp, geloof is 'n onderwerp waaroor ons baie kan gesels, maar niemand doen dit beter as die skrywer van die Hebreërsbrief nie. Ons gaan vir eers net hierdie brief lees en later gaan ek weer lering gee oor die skuld van die geloof. Ok, so dit gaan nou oor die geloof hierso. Dit gaan oor die skuld van die geloof. Baie keer, hy sê neem dan op die skuld van die geloof. Toe ek klaar bedien is, toe kom die vyand dat ek was by Pastor Sarel se huis en ek was skorrelgoed. En die vyand kom sê van, hoorie, daai groen, wat sou hy sê? Sanlat liquid, eintlik gif. Daar's dit en dat in en ek begin voel die pins en needles in my hande. Hierdie goed is, ek tog nee, alles is rein vir die wat rein is, man, vyand jou Leonard, ek lig net my hand so. Nee dit, wegsit. Hier kom hom Sarel uitgestruikel uit die bed, hy het nie sy hare gekam of tande geborsel. Ten minste was dit nie die Here waarmee hy gepraat het nie. Hy kom so daar uit, hy sê, Ian, jy sal nie glo wat ek nou net sien nie. Ek sien hier kom sulke vurige pyle van die vyand daai op my droom dit, terwyl ek daar staan. Van die vyand kom so daai jou toe en jy lig net die skild so en hulle slat die skild en hulle raak sulke rubber darts en bons af. En dis wat ek gevoel het, hulle raak rubber darts en hulle bons af. Geloof God se woord. Okay. Hebreërs 11 vers 1, die geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Want daardeur het die mense van die ou tyd getuienis ontvang. Deur die geloof verstaan ons dat die wêreld deur die woord van God toeberei is, sodat die dinge wat gesien word nie ontstaan het uit sienlike dinge nie. Deur die geloof het Abel 'n beter offer aan God gebring as Kain, waardeur hy getuienis ontvang het dat hy regverdig was, omdat God oor sy gawes getuienis gegee het. En deur dieselfde geloof spreek hy nou nog, nadat hy dood is. Deur die geloof is hier nog weggeneem, om die dood nie te sien nie. En hy is nie gevind nie, omdat God hom weggeneem het. Want voor sy wegneming het hy getuienis ontvang, dat hy God behaag het. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Deur die geloof het Noag, toe hy 'n goddelike waarskuwing ontvang het, aangaande wat nog nie gesien was nie, met eerbiedige vrees die ark gereed gemaak, tot redding van sy huisgesin, waardeur hy die wêreld veroordeel het, en 'n erfgenaam geword het van die geregtigheid, wat volgens die geloof is. Deur die geloof het Abraham, toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek, na die plek, wat hy as erfenis sou ontvang. En hy het weggetrek, sonder om te weet, waar hy sou kom. Deur die geloof het hy as vreemdeling gaan woon, in die land van die belofte, soos in 'n vreemde land, en in tente gewoon met Isak en Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte. Want hy het die stad verwag, wat fondamente het, waarvan God die boumeester en oprigter is. Deur die geloof het Sara self ook krag ontvang om bevrug te word. En toe sy oor die leeftyd was, het sy gebaar, omdat sy hom getrou geag het, wat dit beloof het. Daarom is daar ook gebore uit een Vader, en dit 'n verstorwene, kinders soos sterre van die hemel, in menigte, en soos die sand aan die strand van die see, wat ontelbaar is. In die geloof het hulle almal gesterwe, sonder om die belofte te verkry, maar hulle het dit uit die verte gesien en geglo en begroet, en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Want die wat sulke dinge bely, verklaar dat hulle 'n vaderland soek. En as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. Hierdie is baie belangrik geskryf. Ons doen baie keer dit. Ons bly dink aan hierdie vaderland hier. Ons bedink aardse dinge. Skielik raak ons vleeslik. En dan kan ons nie meer God behaag nie. Gaan dit weer wees. En as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, daai vleeslike vaderland van sonde, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. Maar nou verlang hulle na 'n beter een. Dit is 'n hemelse. Daarom skaam God hom nie vir hulle om hulle God genoem te word nie, want hy het vir hulle 'n stad berei. Deur die geloof het Abraham, toe hy op die proef gestel is, Isak geoffer. Ja, hy wat die belofte ontvang het, het sy enige gebore geoffer, aan wie gesê is, en Isak sal jou nageslag genoem word. Want hy het gereken dat God mag het om selfs uit die dode op te wek. Natuurlik is daardie geloof, dat ons glo dat Jesus is uit die dode uit opgewek, en ons sal gered word as gevolg van hierdie geloof.
dat en ons glo dit met die hart, bely dit met die mond. Daai is ook baie belangrik. Nie glo as jy glo met die kop en bely met die mond, beteken dit absoluut niks nie. Jy sal sien ook in die vrug van daardie mense dat dit het nooit oorgegaan in die hart nie. Okay, so Abraham het geglo dat selfs God kan selfs so Isak uit die dode uit opwek. Daarna het hy hom ook om so te spreek terug ontvang. Deur die geloof het Isak vir Jakob en Esau geseën met die oog op die toekoms. Deur die geloof het Jakob op sy sterfbed al twee die seuns van Josef geseën. En hy het aanbid terwyl hy leun op die knop van sy staf. Deur die geloof het Josef aan die einde van sy lewe melding gemaak van die uittog van die kinders van Israel en bevel gegee aangaande sy gebeente. Deur die geloof is Moses na sy geboorte deur sy ouers 3 maande lank weggesteek, omdat hulle gesien het dat die seentjie mooi was. En hulle het nie die gebod van die koning gevrees nie. Deur die geloof het Moses, toe hy groot geword het, geweier om die seun van Farao se dogter genoem te word, omdat hy verkies het om liewer sleg behandel te word, saam met die volk van God, as om 'n tyd lank die genot van die sonde te hê. Daai is ook baie belangrik. Ons gaan sleg behandel word en ons moet kies om saam met die volk, die woord sê ons moet buite die smaad dra, omdat Christus dan vir ons buite die kamp gelei het. En sy smaad moet ons ook dra buite daardie kamp, die kamp van die wêreld, né? Okay, die genot van die sonde te hê. En die smaad van Christus groter rykdom geag het as die skatte van Egipte, want hy het uitgesien na die beloning. Deur die geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toorn van die koning te vrees, want hy het volgehou soos een wat die onsienlike sien. Deur die geloof het hy die Pasga gehou en die besprenkeling van die bloed, sodat die verderwer hulle eerstgeborenes nie sal aanraak nie. Deur die geloof het hulle die Rooi See deurgegaan soos oor droë grond, terwyl die Egiptenaars, toe hulle dit probeer verdrink het. Deur die geloof het die mure van Jerigo geval, nadat daar 7 dae lank omheen getrek was. Ja, ekskuus, dit kom net by my dat ek sê gister vir Jolanda, sy toe 'n sekere saak, dat ek sê, maar hoorie, Elia het ons gaan gebid, het gebeur aan niks, toe bid hy weer, en hy bid weer, en hy stuur elke keer sy diensknegt. Wie 7 maal, 7de maal, ek maak klein wolkie op. Hy die seën skielik reën dit. Baie keer voel ons in hierdie droogte, maar ons moet net aanhou. En dit is ook geloof. 7 dae lank daarom omgetrek was. Deur die geloof het Rahab die hoer nie saam met die ongehoorsaames omgekom nie, omdat sy die spioene in vrede ontvang het. En wat sal ek nog meer sê? Want die tyd sal my ontbreek, as ek van Gideon, Barak en Samson en Jefta, Dawid en Samuel en die profete sal verhaal, wat deur die geloof koninkryk oorweldig het. Ek sê, baie keer kom ons in 'n oorlog, en dan kom ons teen die koninkryk van die duisternis te staan. En met die geloof, wie anders is dit wat die wêreld oorwin is hulle wat glo dat Jesus die seun van God is. Wie die wêreld oorwin? Die woord van God. Dan gebruik jy die woord, dan begin jy die wêreld oorwin. Deur die geloof in die woord, Jesus. Want die woord van God is God. Want deur die geloof koninkryk oorweldig het, so oorweldig ons baie keer die Satan se koninkryk, terwyl hy teen ons kom. Geregtigheid uitgeoefen het. Beloftes verkry. Deur die geloof. Bekke van leeu's toegestop het, natuurlik Satan loop soos 'n bril in 'n leeu rond. Die krag van die vuur uitgeblus het. Die skerpte van die swaard, daai vuur, nee, soos daai skild ophou. Daai vuurige pyle, dit blus daai pyle uit. Die skerpte van die swaard ontvlug. Krag uit swakheid ontvang het. Dapper gewees het in die oorlog. Lees van vreemdes op die vlug gedryf het. Broer Johan, klink dit bekend? Ja. Lees van vreemdes het ons deur die geloof in die vlug gedryf. Daai manne wat kom nonsens vertel van eenmaal gered, altyd gered. Okay, dis van 'n tyd. Okay. Vroue het hulle dode deur opstanding teruggekry. Dit het my vrou gekry, sy het by die dood gebid. Ek het gister gekyk, daar waar sy gebid het. Ons het 'n evangelie gegee aan mense wat net langs aan die parkie bly, waar sy my die dood het gebid het. Geestelike dood. Ek was dood deur die misdaad en die onbesteedheid van my vlees. En ek gegee daai mense die evangelie, en ek sê, as gevolg van jou opoffering deur die geloof, wat sy gebid het vir my, kan daai mense nou ook lewe kry. Hulle bly langs in daai parkie in Brackenfell. Lekker ou John was daar. Okay, so 'n vrou het hulle dode deur opstanding teruggekry, en ander is gefolter, en wou geen bevryding aanneem nie,
om 'n beter opstanding te kan verkry. Ander weer het die proef van bespotting en geesteling deurstaan, ook van boeie en gevangenis. Hulle is gestenig, in stukke gesaag, versoek deur die swaard vermoor. Hulle het rondgeloop in skaapvelle en in bokvelle. Hulle het gebrek gely, hulle is verdruk, mishandel. Die wêreld was hulle nie werd nie. Hulle het in woestyne rondgedwaal en op berge en in spelonke en skeure in die grond. Maar ek het dit dan ook gedoen, maar toe het ek nog nie geloof gehad. Ja. En alhoewel hulle almal deur die geloof getuienis ontvang het, het hulle die belofte nie verkry nie, omdat God iets beter oor hulle beskik het, sodat hulle nie sonder ons volmaak sou word nie. So, dit gaan alles oor die geloof. Wil baie iets bylas? Ja, ek het gedink, mense kan nie oor geloof, want dit is 'n skuld van geloof wat jy het. Jy kan nie beter leer as wat die skrywer daar van die Hebreërs leer, want hy noem soveel geloofshelde, wat eintlik maar net hierdie geloof dinge gedoen het. En weet jy, ek net vinnig 'n ding vertel, ek moontlik het dit al voorheen vertel, maar vriende van my in die 73 toe, die 73 het die garages vir 6 uur in die aand toegemaak. Dan kan jy nie meer petrol kry nie. En hulle was aan die konferensie toe by die Follies in Irene en Transvaal. En hulle kom die nag deur en iemand sou op een of ander dorpie vir hulle brandstof gee wat hulle sou deurgeneem het tot in Bloemfontein. En hulle mis die mense. Dit was toe, sê nou maar, dit was nou 3de laan, hulle moes in 3de straat gewees het, of so iets. En maar hulle mis die mense, hulle ry toe, hulle probeer toe nou Kroonstad haal, maar hulle maak dit nie. En die karre staan sonder brandstof. En die ou wat ek vertel is een van my rolmodelle, een van my voorgangers, wat vir my baie goed geleer het in die voortyd. En hy sê, is verskriklik koud in die Vrystaat. En het help, hulle kan nie die heater aangesit, want daar is die brandstof in die kar nie. En hulle kry baie koud, en daar rukkie toe sê, maar wag 'n bietjie man, ons bid vir die kar, en hy klim uit in die koue, en hy sê, Here, ek is lus vir koffie. En die koffie lyk my nou soos 20 km hiervandaan, die koffie, hier kom 'n man verby op 'n bicycle, 'n swart ou op 'n bicycle, en hulle gee vir hom R20 of R10 of wat, en 'n kannetjie, dat hy ry om vir hulle te gaan brandstof aan. Nou ja, nou dink ou maar seker wat jy wil dink. Maar die ou is toe nou daar weg, en toe hulle nou, die ou is al 'n hele rukkie al weg, toe klim hy uit en hy lê sy hand op die kar, was nou 'n Cortina Big Six, en hy sê, hey, Cortina Big Six, nou gaan jy in lyn kom met God se woord. Ek gaan my hande op jou lê, en jy gaan loop, tot daar waar ons wil wees. En hy sê vir sy swaar Pieter, as ek sê, amen, draai die sleutel, en dan so bid hy nou vir die kar, en hy spreek nou daar uit, en hy sê, maar eers kom hy teen sy ongeloof, want die ongeloof is die ding wat jou kwyt. En hy begin te bid, maar hy voel maar sy gebed is nie aan die go nie, en hy besef, jou duiwel, jy is soos 'n duiwel van ongeloof, maar hy trap hom, in die naam van die Here Jesus, sê, draai hom, daar loop hy. Hy sê, nou ry hulle, die kom hulle in Kroonstad in, waar by die eerste garage, toe so inry, toe is hierdie ou op die bicycle net besig om terug te ry met hulle petrol. Toe sou daai ou al die pad teruggery het, met sy ou bicycle om die petrol vir hulle te brand. Okay, toe vat hulle die petrol, toe gee hulle nou vir hom daar op per rand en so, maar toe, in elk geval, toe hy instap by die, wat hy was vir koffie, toe sê die vrou, hey, weet jy wat, ons moes nou 5 minute gelede al toegemaak het. Hy sê, maar die hele aand weet ek, jy gaan iemand inkom wat lus is vir koffie. En toe dit nou met so uitgewerk, daai kar het geluister. Ek het op 'n stadium vir maande lank geen geld gekry nie. En so elke keer, ek het 'n bietjie volle gehad, Rosie, want sy was rooi, ek het haar so mooi rooi gesprei. Jy gaan trek een hand by die kerk weg, en dit so net so weg, daar het staan. Wow, Jan, jy weet, ek getuig altyd in die kerk, en daar staan die broers toch om postmortem oor die diens. Ek sê, Rosie, jy kan nie dit aan my doen nie,
Maar nou sit my dogter op die agtersit. Ek sê, ma, vat 'n stukkie tissue. As jy tissue die nat lek en jy sit hom aan, sit hy. Maak hom nat op jou tong en sit hom op daai petrolmetertjie om te wat wys daar is leeg. Sê want ek wil nie hê my geloof moet nou hier faal nie. My meisiekind sê so, sy gaan nou kyk wat gaan gebeur. Ek sê Shalom. Ag, wat? Waar kom ek nou vandaan? Ek sê Claudette, I am is in hierdie kar. Ek is. En hierdie kar gaan na my luister, want ek is met I am bekleed. Ek sê Rosie, suurstof gaan vanaand brandstof word. Ek sê jy ry op suurstof in die naam van die Here en ek draai hom. En daar ry ek met die kar. Daar ry ek. Die volgende oggend moet ek my skoonsister, luister nou wat gebeur nou in net so 8 ure se tyd. Môreoggend moet ek my skoonsister na die spoorwegapteek toe gaan vir pille en goede en dis die hele eind van ons af. Nou is dit die volgende oggend. Nou staan ek, dink ek, sal ek geloof in die Here? En dit val my by die Here sê, as ek op die aarde kom, sal ek nog geloof daar kry. Ek sê, Here, ek het dan nie nou geloof hê. Maar ek het nou nodig dat hierdie kar moet nou ry, want ek moet nou my skoon sê, sy gaan seker vir my 'n mondjie vol insit. Ek sê, Here, gaan hierdie kar nou nog loop, maar nou stap gou uit, nie agterjaard in, net gou my hoendertjies losmaak, want ek het nie vir hulle milies nie, hulle moet maar krap. Ek weet nie of daar nog wurms oor sny jaard nie. Maar ek jaag hy klomp hoenders daar uit en hulle pik daar, en toe in die kombuis inloop, hoor ek die Here sê, kyk op die yskas. En ek draai om na die yskas toe. Nou, hoe kon ek op 'n yskas kyk, want dit is 'n ou klein yskas, ek kan nie op 'n groot yskas kyk, anders moet ek op 'n stoel staan. En ek kyk op die yskas, en daar so 'n ronde 'n tray, met so 'n blom dingetjie op, en 'n papiertjie onder hom lê. En ek kyk, en ek sien daar niks sien, ek draai om, ek loop, en ek hoor weer, kyk op die yskas. En ek gaan weer, en ek gaan kyk, en ek vat die papiertjie, en ek kyk op hom, ek sien iemand sê etkisrekening, en ons skuld hulle, nog R81, nou kyk ek mooi skuld hulle, nie dag vir my R81, nee, aan hulle verskuldig, R81. Ek toch, ag nee man, het raad, en die Heer sê, jy kyk nie op die yskas nie. Toch, wacht. En ek vat die papiertjie en toe so uittrek, toe trek ek 'n R2 nootjie, nog hy note daai tyd. Dis 'n klomp petrol gewees. Trek ek 'n R2 nootjie so uit saam met hom. En ek gaan gooi brandstof in. En ek gaan haal nie, ons gaan doen nie goed wat gedoen moet word, gaan laai my suster af. En weet jy wat doen die Here? Ek ry so en ek sien skielik 'n ou agter my en hy fliek sy ligte vir my. Hy ry so ligblou Toyota, daai groot Toyota, Cressida. En ek dink, ek het nou weer voor hierdie man ingery het. Stop, ek klim uit om vir hierdie ou net te gaan sê, ek is jammer as ek voor jou ingery het. Hier sit 'n man en huil in sy kar. Vreemde man, ek ken hom nie. Hier sit die ou en hy sê, nee, dit het nog nooit met my gebeur nie. Hy sê, maar ek het 'n stem gehoor sê wat, geef vir hierdie kind van my wat hier voor my het R10 en dan gee die man my R10. 'n wild vreemde. En wie hoekom? Dit het gegaan op die vorige aand se geloof. Maar jy kan nie op ou geloof werk nie. Jy moet elke dag. Want hoekom? His mercies are new every morning. So daai oggend het ek nog gebid vir genade vir daai dag. En daai geloof wat ek daar gekry het, die R2 wat daar uitgekom het en toe die R10 daar. Toe kan ek vir my hoenders kos koop. R5 se kos, R5 se petrol. En weet jy wat? Daai 6 maande wat ek nie gewerk het nie. En elke keer, ek het baie werksaanbiedinge gekry, daai jare werk volop. Baie, maar die Here het gesê, ek maak jou die kop, die ster nie. En dan kom ek en dan kom iemand aan my toe, hoor jy so, ek het vir jou lekker werk by Goodyear, ek het vir jou wonderlike werk by Volkswagen. Dan sê die Here, dis stertwerk, ek het vir jou kopwerk. En so, en nou moet hy elke keer vir die mense sê, ek is jammer mense, ek kan nie daai werk aanvaar nie. Nou begin die ouens mos al dink, maar jy wil nie werk nie. Nou sê ek vir die Here, en ek sê vir die Here, die maand, hierdie maand, moet daai deur oopgaan. U het my beloof, 'n deur gaan oopgaan.
En 'n paar dae later toe gaan hy deur oop. En weet jy wat? Ek word net so aangestel by 'n groot maatskappy as 'n distriksbestuurder oor die Oos-Kaap. En ek werk 3 weke daar en die Here stel my die Kaap aan oor 'n baie groter area. Die area is van die Kaap af tot aan Kimberley en hierop tot sover as Spitzenberg baie dink ek. Sover. Al die kantore van Afbop, almal onder my beheer. In 3 weke, 21 werkdae, verhoog die Here, hy vat en hy gee vir jou kopwerk. Want jy is die kop en nie die stert nie. En die mens moet dit sê vir Here, die Here sê, Here, u maak my die kop en nie die stert, u sit my bo. En, o Jana, nou vreet ek alweer, ekskuus. Sorry, maar wat ek wil sê net, daai geloof is 'n gawe van geloof. Hy is 'n getuig, hy het 'n gawe van geloof gehad. Die Here moes my 'n gawe van liefde gee vir hom. Daai liefde, hy moes my die gawe gee, want ek het vir hom sê, Here, ek sien nie kans vir die ouetjie nie. Ek het nog nooit so gesien in my lewe nie. Jammer. En hy wil my nog boks op. Julle sê. Ek sê Ja, maar dit is net 'n pa vir my gesê het ek dra pink panty. Dit Ja, is met rooi haartjies. nog vandag so. Ja. Rooi haartjies. Ja. So wanneer ons hierso praat oor geloof, daai geloof is die gawe van geloof. Dus dit help nie jy sê ek glo nou lig jy hierdie dingetjie op nie. Daai gaan jou tref. Ons sit, ek skiet tog net nog 2 minute. Ons almal van ons sit in Witstrand, die mond van die breë rivier. En ons sit so en ek sit so na hom en kyk. En ek maak skielik so, ek weet hy het hier half geskrik of hoe maak so. Ek sien iemand gooi my met 'n dagger van agteraf. Gooi my en ek dink in die dagger gaan hy by my verby. Maar ek hoor hom, maar ek kan hom nie sien nie want hy is nie daar nie. En ek weet onmiddellik, daai is een van daai pile wat die Satan skiet en ek draai om. En ek sê vir Salome, ek sê Salome, wie staan daar met daai icecream karretjie? Is 'n karretjie waar jy by icecream koop. So weet julle, daai Ja. wie staan daar? Sy sê, hoor hierso, dis so en so se beste pel. Ek sê, wow. Toe weet ek, hoekom skiet hy die pyl? Maar die Here waarsku my voor die tyd, want weet jy wat? Ek het nie eens tyd gehad om die skuld van geloof op te tel. Dit het te vinnig gebeur. Maar die Here beskerm sy kinders. Want voor jy nog kan 'n ding doen, is die Here al daar, want hy weet wat is die beplanning. Ja, ek wil bylas die geloof. Daar's 'n ander skrifte van die geloof sonder werk is dood, soos die liggaam sonder die siel dood is, of sonder die gees dood is. Maar ons het een keer, ons praat nou hierso van dis bevrydingslesse, so julle gaan te doen kry met hekse as julle regtig die bevryding wil wees. Van hulle gaan kom en hulle gaan maak asof hulle bevryding soek. Ons het dit ook al gehad. En maar daar was 'n sekere heks wat by ons kom kuier het en ons het toe gesit en Jolande het gespeel en die heks se man het nie geweet sy's 'n heks nie. Sy's 'n hoë heks. Maar ons weet. Maar ons hou baie fyn dop. Soms het ek gesit en sien ek hoe gooi sy bokkoppe hierso. Jy moet net kyk, hulle roen. Weet hulle al wat roening is? Roening is hulle kommunikeer met demons met handtekens en handtaal en dan gee hulle opdragte. Dis wanneer daai pile ook so kom. Dan sit ek so met my skild, net wil ek so en eet. Dan sit sy met bokkoppe en so en eet. Dan gooi sy daai pile. Ek sit net so. En ek wil vir jou sê dis as jy regtig geloof het in God se woord, dan doen hy gee vir die krag. Baie keer was 'n aanslag dat pastoor saam met trap net so. As ek so trap, dan voel ek gaan weerlig uit my voet uit, dan is dit weg. En daai dag, toe sy begin speel, toe begin die saam val. En die heks hardloop by die kamer uit langs aan en sy maak die deur toe. En ek weet wat sy gaan doen, nou sy gaan chant. En dan roep sy gees op. En toe sy begin chant, toe begin Jolanda so amper verstik. Maar sy kan amper die sing nie. En die note van die keyboard begin buig. Dit maak so soveel demoniese krag is daar. En al wat ek doen is, ek maak dit so. Die persoon nie agter het geweet nie.
die man. Maar ek sit net my hand so neer. Dadelik stop het. Dadelik. Want ek weet wat het ek aan my hand. Ek het 'n geestelike wapen, die skuld van die geloof aan my geestelike liggaam. En dit was nie 'n half minuut nie, toe hardloop sy uit die huis uit, by die trappe af, daar gaan sy. Maar dit het al gekos net my skuld te lig teen hierdie vuurige pile van die Satan wat sy teen ons gebring het. Okay, dan, ek wil nog 'n ding sê, geloof en liefde is in Christus en Christus is die woord. As jy nie geloof het, jy bly in die woord. As jy in hom bly, dan kan jy veel vrug dra. As jy nie in hom bly nie, dan droog jy uit. Jy sal niks te vrug dra nie. Later word jy uitgewerk. Bly in my woord, sê die Here. My woorde is gees en waarheid. Gees en lewe. Wanneer jy daai woord inkry, kry jy ook deel van hom. Dit is Christus. Geloof is in hom. En geloof kom uit die woord en die woord uit die woord van God. As jy geloof het, jy gaan sit so 'n paar ure in die woord. Okay, Efesiërs 6 vers 17 en neem aan die helm van verlossing. En okay, hier het hy nou gesê, los dit nou vir my om onvoorbereid te praat. Ek het maar net so 'n bietjie net gou 'n skrif opgesoek van die verlossing. Kolossense 1 vers 14 sê, in wie ons die verlossing het deur sy bloed, naamlik die vergifnis van die sondes. Efesiërs 1 vers 7, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van die misdade na die rykdom van sy genade. En dan weer 'n keer Romeine 3 vers 24, en hulle word deur sy genade sonder verdienste gered deur die verlossing wat in Christus Jesus is. So die hele wapenrusting gaan oor Jesus. Maar die verlossing is in die bloed van die lam. En die helm van die verlossing is ook die hoop op die saligheid. En daardie verlossing, ons het nou 'n hoop. Ons is vergewe en hy het ons gewas met sy bloed en ons is verlos. En ek onthou toe Pastor Sarel my eerste keer dit vir my aangetrek het in die geloof, het hy gebid vir dit en hy het dit so oor my gesit en gesê, Here, ek sit nou hierdie helm van die verlossing oor, maar dit gaan ook oor sy oë, oor sy ore. Beskerm hom teen insprake van die vyand, van die skizofreniese gees, wat vir hom allerhande goed wil sê, waar jy terugkyk na daai vaderland die hele tyd, né? Beskerm sy ore. Laat hom net die insprake van die Heilige Gees hoor. Dit gaan ook hier oor sy oë. Laat hom die dinge sien, jy weet, bewaar hom van die bose. Maar dit gaan ook hier oor sy mond. Laat sy woorde met sout besprinkel wees, sodat dit beskerm jou sinne. En dan sê die woord daarso, ons het die sin van Christus. Amen. Daai verlossing in die bloed. Wanneer hy jou bekleed met homself, en hy sit vir jou daai helm. Weet jy hoekom kon hy dit vir ons aansit? Want hy die doringkroon gedra het, al daai goed wat teen jou kom, en al daai smart en al daai goed het hy gedra vir jou. Hy het die depressie gedra. Jy hoef nie die doring van depressie te dra wat in jou verstand insteek nie. Jy hoef dit nie te doen nie. En wanneer die vyand dit vir jou wil gee, dan sê hy vir hom, jy's 'n leienaar, want daar staan geskryf, die straf wat vir my die vrede aanbring was op hom. Yes, hy het my smarte gedra, my siektes en my krankheid. Hy het die vloek van die wet gevat vir ons. En die wat onder die vloek van die wet nog is, Deuteronomium 28 se vervloeking. Ons dra nie hulle gemors nie. Ek sê baie keer vir die Here, soos ek hierdie broodjie breek, Here. Yes. Jy het die vloek van die wet gebreek. Jy het ons losgekoop van die vloek van die wet. Nadat U vir ons 'n vloek geraak het. En soos ek hierdie broodjie breek, Here, wil ek ook herinner dat ek is nie meer onder die wet nie. Die wat nog onder die wet is, wat hulle tonge teen my, hulle doen dit. Die uitsprake en daai, ek is nie onder hulle nie. Ek is gekruisig vir die wêreld. Ek is saam opgewek, saam wat sit in die hemel in Christus. En daai goed kom my nie toe nie. En dan neem ek nagmaal en ek sê as ek daai broodjie breek, deur sy wonders ons genees, dan breek elke vervloeking. Soms hyg ek sommer soos die krankheid my los. Regtig. Ek het hom nog eers gebreek nie. Dan hol die vyand af. Want ek het gestaan op die beloftes van God deur die geloof. Ek het daardie hoop en daardie verlossing in die bloed van Jesus Christus wat hy vir ons bewerk het. En omdat ons sy sin het, kan ons vir die Here sê, maar U woord sê dit. En die woord sê ook, U sal ons harte en ons sinne bewaar. Julle moet die Here herinner aan sy beloftes. Wanneer die vyand kom met daai doringkroon. Is nie ons om te dra nie. Okay, so ek gaan nou maar aangaan na ja.
So die helm van die verlossing, Efesiërs 6:18, terwyl julle met alle gebed, nee, waar is die swaard van die Gees, bro? Jy weet? Daar is Die swaard hy staan. die helm van die verlossing, okay, en die swaard van die Gees, dit is die woord van God. Nou die swaard van die Gees, dit is, ek het die ander dag vir Reinhard gesê, die woord van God is God. Ek sê die woord is my God. Hoor wat ek sê, hy is my God. Hy leef in my. En dis die swaard van die Gees. En die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard. Dis die brood uit die hemel uit. Dit is die lewende waters. Dis alles wat jy nodig het. Dis daai brood wat Elia geëet het. Toe Elia, die engel sê vir hom, luister, eet die brood en hy eet en hy drink van die water. Wat het Jesus gesê toe die vrou langs hom gesit het, as jy geweet het wie langs jou sit, sê hy vir hom gevra het en hy sê vir jou gegee lewende waters. En hy maak weer vir Elia wakker. Hy sê, eet hierdie brood, anders gaan die pad te lank raak vir jou. Toe eet hy nog, en wat doen Elia? Hy stap 40 dae en 40 nagte sonder om te rus, sonder water of kos, dwars deur die woestyn. Yes, wow. En ou broer Johan, waar is hy nou? Hy is nou weg. Hy sal getuig, toe hy so begin woordluister, hy sê hy het 'n energie wat hy nie kan verduidelik. Hy het soveel krag. Ek het al die woord geluister na dit voel daar gaan weerig deur my hele liggaam. Die woord van God is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo. Dit dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en mag. Dis 'n beoordelaar oor oorlegging gedagtes van die hart. Daardie woord wys jouself wat in jou hart is, want dit is die lig, die lamp vir jou voete en die lig vir jou pad. Dit skyn hier in en jy kan self sien. Weet jy, as daai lig skyn in die woord, kan jy sien in die spieël van die woord waar jy anders gesind is. Okay, hy sê hierso, Efesiërs 6:18, terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees, hoofletter G, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges. En dit doen ons baie keer te min. Hierdie laaste wapen in die kind van God se harnas word wel laaste genoem. Baie keer sien ons nie eers dit as die wapen nie. Want dit is juist ook waar ons die wapens gebruik as ons hierdie doen. Word wel laaste genoem, maar is volgens my beskeie mening die heel belangrikste faset. En dis die heel eerste wapen wat ons na bekering saam met die swaard opneem. Belangrik. Dis belangrik en lê die klem op alle gebed soos intersessie, saggies, onhoorbaar, hardop, uitroep na God, vurig, kalm, petisionering in desperaatheid, danksegging en dan bid in die Gees of bid in tale vir hulle wat die gawe van tale ontvang het. Indien nie, soek dit. Hierdie saak van gebed is 'n lering op sigself en ek sal dit later met u deel. Net so ver wat hierdie sessie betref, ons gaan volgende week verder. Geliefdes. Broer, die Paulus. Was jy ou man wys geweest om hom te sê, Amen. ek weet, hy kan die woord, hy kan hom breek. Ja. Want jy weet wat die belangrike dinge is. En sy, daai seentjie daar, sy vrou daar, in hierdie ou toe, hulle weet die belangrikheid. Ek het jou vertel, hy het eendag vir my gesê, kom daar so, wil vir hom iets vra, hy sê vir my, nee oom, ek is besig om my gees te voed. Toe het hy sê, goed, en hy luister nie, wat was dit daai ouetjie by? Was hy, ek is besig om my gees te voed. En weet jy, as jy vat hulle op hulle jong leeftyd, wat wys die Here vir hulle? Ek het gister, ek gaan nie dit deel nie, ek het gister 'n gesig van hom gehad. Eintlik nie baie mooi gesig nie. En vanaand kom hy na my toe daarna, en hy sê, oom, weet jy wat? Daai is die waarheid, want dit en dat en dat en dat en dat met my dan. Hy sê, en toe my pa vir my bid, toe sien ek, daar gaan hy dan. Toe wys die Here het vir my gewys, wat's binne hom, en toe sy pa vir hom bid, toe sien hy, daar gaan hy selfde ding, wat ek gesien het. Jy sien, wanneer jy in die liggaam van Christus is, dis jy deur een gees, en ons bly daar, wat my kwaad maak, is jy kry kinders van die Here, maar okay, ek laat ek liever so sê eers, wanneer jy nie lus voel vir bid nie, en jy weet nie waarom te lees nie, it's a spirit of confusion.
Dit het die Here vir my op 'n 40 dae vasgesê. Sorry om saam, wat bedoel hom? Jy weet nie waar om te lees. Ja, kyk baie maal dan kom 'n ou, jy maak die Bybel oop. En skielik weet jy nie, jy's op 2, jy dink, ja, dan moet ek nie nou maar 1 Korinte 13 lees nie of sommer Psalm 23. Want jy's nie regtig lus vir lees nie. Okay, lees jy sommer Psalm wat is 17, wat is die kortste Psalm, maar jy net 2 verse. 117, ja. 117, dit is net so. As jy daai Psalm gelees het, wat ek het my deel gedoen. Ian kom by ons huis, dan gaan sy sit net op een stoel in ons huis. Dan sê ek vir hom, sê daar gaan sit na so rukkie, hy kan voel die salwing wat in die gees, want Tannie Shalom gaan sit daar, dan sit sy Jimmy Swagger kliphard aan, so dat ek nie moet hoor wat sy bid nie, maar baie maal spring ek in die bed en dan loop ek gestaan ek aan by die deur, ek gooi so 'n lamp oor daar, so ek wil hoor wat sy bid, en wat sy kan my aankla by die Here daar, maar sy sit so lank en bid, en wanneer haar trane begin te loop, dis 'n belewenis om te hoor bid Tannie Shalom. En as sy so bid, dan gaan hy salwing gaan binne in hy stoel in, en dis skriftuurlik. Onthou jy toe doeke en goed wat op Paulus en Petrus en daai ouens dinges was, het hulle daai gou getuienis daaroor. 'n pilot kom een oggend SA, nie IK nie, wat sê SAL. Die regte SAL van daai jare. Kom een oggend by ons kerk in met 'n rok. En hy kom die pastoor hoor hierso, so en so Willem so en so kom vanaand met vlug so en so Bloemfontein toe. Maar die dokter by die hospitaal het vir my die rok gebring. Kan julle net bid oor die rok nie? Die tannie moet nou, die vrou moet môre of oormôre moet sy ingaan vir 'n operasie en ons het geen hoop vir haar nie. Maar ek kan nie wag en jy bid nie, want ek moet nou gaan, ek moet die terugvlug moet ek nou neem. En daai aand, toe kom die ou daar aan, en hy's 'n totaal ongelowige. Hy glo nie in God nie. En hy sê maar, mense, dankie, en dit ding is toe nou weg. Dit is die Sondag aanddiens. Woensdag aand met die bidduur, kom ons in daar. Toe's daar 'n brief wat gekom het, wat of 'n telefoonoproep wat gekom het, wat die sekretaresse neergeskryf het. Toe daai vrou, daai rok aantrek oor haar. Toe sy het op haar voete gestaan, toe staan sy reg agteroor. Dokter skrik hom dood, hy dog die vrou val dood neer. Maar sy val reg agteroor. En toe sy opstaan, toe begin sy al die rondte te dans. Toe sy genees. En hulle sit daar deur die ekstrale en al die scans en die goede en die dinge genees. Weet, die Here is 'n waarmaker van sy woord. Amen. Ek wil bylas. Yes. En hierdie is vir Christel, want sy luister ook hierdie. O ja. Christel het aan die begin het op Sarel en hulle gaan bedien en sy was nog so jonk in die Here. Toe los sy per ongeluk 'n sakdoek dan en sy die duiwels in die huis met die sakdoek rondgejaag. Letterlik. Dan sê sy, hierdie ou wat hierdie sakdoek het, dan swys sy dit vir die en dan hol die duiwel. En sy het geweet, sy het dit gelees, die doeke op die mense, jy weet. En ons lag lekker daar, maar toe ek so siek was, die bank waar ouma Gracie op gebid het, toe ek so siek was, kon ek net 'n uur slaap in die aand. Ek was pynig, so ek kon nie slaap en toe die eerste keer wat ek op 'n bank sit waar iemand bid met salwing in die gees, toe slaap ek dwars deur. Ek het net op daai bankie geslaap, ek moes my voete so, dit is 'n klein ou bankie gewees. Ja. So optrek en ek kon nie op 'n ander plek slaap nie, net op daai bank. Ja. En nou nog as ek swak is en ek het mense bedien of ons het gaan bid en ek voel nie lekker nie. En ek is deur 'n verskriklike geveg om my los te veg sien om na ons gaan bedien het so en dan hou ek daarvan om in daai stoel te gaan sit. En sien die trooster, né? Die salwingbreek hier maar die Heilige Gees bring die salwing en dit is so troostend. Gaan sit ek op daai stoel. Dan voel dit letterlik ek sit op 'n wolkie. Dan voel dit iets maak so om my. Dan begin ek voel hier kom die krag terug. Ek gaan sit net op daai stoel. Dan het ek weer krag. Dan smaal ek weer. Dis al daai, dis as jy deel het aan die verdrukking, het jy deel aan die troos. Skielik het ek die troos. Ek was nou verdruk nou. So, smaal. Yes, my Lord. Amen. Dankie dierbare. Baie dankie. Ons loof die Here baie dankie Ian dat jy so kort kennisgewing gedoen het.
gereageer het en baie dankie vir die openbaring rondom daai goed wat jy gekry het. Ek vat baie ure en so dit, nee wag, dit klink nou vir so, nee ek soek nie 'n klop op die skouer nie, maar wat ek wil sê, ek weet, om jou voor te berei vir so teaching, jy moet onthou, ek weet, iemand soos John wat daar sing, dis nie 'n apie wat jy kan rondstoot en dink, ag wat daai ou is sommer net, dis maar net ou John of wat ook al, ek bedoel nie dit op 'n lelike manier nie, maar jy kan nie hom bol nie. En jy kan nie vir Karina bol nie. En jy kan nie hierdie wit kop wat hier sit, jy kan hulle nie bluf nie. Wat jy vir hulle moet gee, jy moet hulle die waarheid gee. Want hulle gaan nie weer kom, is dit sommer net 'n spotwak is nie. Maar ek weet ek hou vir John Dop. Hy kyk en is jy nou daar iets sê wat nou, ek kan sien, hy vat dit. Want dit kom uit God se woord uit. Ons kan niks sê wat nie in God se woord verhaalbaar is of verantwoordbaar is nie. Want God se woord is die waarheid. Ons het dit beproef. Dis nou, is amper 36 jaar. Wat ek weet nie of daar enige iemand op die aarde is wat die Here al so op die proef gestel het soos ek nie. Want ek kom na die Here toe, ek sê, Here, ek weet nie waar gaan ek. Wie was laas gepy? Gepy, soos 'n gepy. Die 13 November 1998. En daai dag, toe ek by die huis toe word gefire, toe ek daai dag by die huis kom, toe sê ek vir die Here hierdie ding, ek het al voorheen vir julle gesê, Here, ek gaan nie nou meer kan korttermynversekering by Absa of wie ook al kry nie. Dis nou blye versekering. Ek sê ek gaan nie na my way toe nie, ek gaan na I am toe. Ek sê Here, my premie is my tiendes wat ek betaal. En U sorg dat ek altyd te geld het om my tiendes te betaal. Maar nou wees versigtig. Ek sê dit vir ou Andre Heiberg. Ek sê ek betaal my tiendes by I am. En toe hulle my bakkie steel, toe sê Tannie Sloom, dis onmoontlik. Hulle kan nie jou bakkie steel nie. En ek besef skielik, ek sal by I am verseker. Hoe kan hulle my bakkie is weg, ja. Maar hulle kan hom nie steel nie. En ek hoor hardop in die pad af, en toe kom die draai hardop onder. Daar staan my bakkie, al twee deure oop. Ek sien van hier van ver sien die rooi lig en brand tog in die kar. En die sleutel is binne in die bakkie. Ek moes sleutel binne die bakkie vergeet. 2 keer het dit gebeur met my. Ander keer was dit in so by Bottervier meer. Toe staan my kar op daar, met al 4 deure oop. En met my sleutel in, met my petrolkaart en alles is in die kar. Hulle kon nie wegkom met my kar nie. Ek is by I am. Maar so vertel ek dit vir ou Andre. En nou Andre gaan kanselleer sy versekering. Want hy gaan nie hy premies betaal nie. Die eerste dag van hy kar nou nie, sorry ek wil nou lag man is. Want hy kar nie verseker is. Daai aand loop daai kar 'n Renault. En hy staan elke aand op dieselfde plek. Daai aand gaan hy ren na 2 ure los. Of 'n rat was of wat ek weet nie. En hy hol daar binne in 'n splinte nuwe Peugeot vas. Daar sit hy met 'n klomp skade en so. So ek sê nie hierdie goed vir julle om te sê julle moet nou julle versekering gaan dinge sê. Ek het seker gemaak dat my verbond met die Here reg is. En as ek op een of ander manier net so klein bietjie net die Heilige Gees kom stil vir jou sê, daai is nie reg wat jy nou doen nie. En ek stop dit en ek gaan bely dit. Ek moet, anders te kom ek dalk in die moeilikheid. En ek sê vir Here, dankie Here, dankie. Ek het nog nooit, weet jy wat, as ek geld nodig, ek gaan ek die Here toe, ek sê Here, onthou jy, ek het vir daai ou R20 gegee. Here, onthou jy, ek het vir daai een R100 gegee. Dis saaikies Here, of jy moet vir my sê, dis brood wat ek op die water werp, ek gaan vele dae vat om terug te kom. Ag Here, sien saad. My saad kom in 10 minute op. Binne 10 minute, dit so.
Ek het al in sekondes gesien hoe daai saad opkom en geoes kan word. En onthou, as ek daarmee brag, as jy dink ek brag, dan moet ek dit erken. Maar ek brag met dit wat die Here doen. Maar uit myself uit, dis onmoontlik. Dis net totaal onmoontlik. Maar ek sal altyd die eer gee. Here, U het alweer deurgekom vir my. Here het alweer deurgekom vir my. Die wat roem moet in die Here roem. Ja, jy roem die Here. Daar kan ons op bring. In die Here. Ja, want weet jy wat, ons kan weke sit en ek kan vir jou so vertel, daai en daai en daai. Maar pas op, wat hier oorkom. Van die Shalom staan en sy sê, ag nee man, die diepvries is vol. Ek sê, hey, watch it. Watch it, sister. Watch it. Moenie sê, want dit is nou nie op 'n lekker manier nie. Jy moet sê, prys die Here, die diepvries is vol. Sy sê, ag nee man, die diepvries is vol, sê sy. Ek sê, dis hy leeg is, wat sê jy dan? So in daai nalatenskap as ek dit so wil bring, en nou nie gewapen Ja. en 'n per ongeluk 'n verkeerde woord daarso gesaai het. Ja. Net dit wat jy sê sal jy verkry. Net dat hy sê, dis verseker die waarheid. Ja, ek het die ander dag, ons het so baie oproepe gekry. En ek raak toe geïrriteerd, want ek kan nie my e-mails en die oproepe hanteer nie. En ek is al deur hierdie toets, jare terug, toe dit gebeur. En toe begin ek murmureer, net soos daai nou. Ek kan nie al my werk doen nie, ons bedien nou en ek is moeg en ek kan nie by die werk uitkom en hy kom toe eendag, die Here gee hom 'n taal en hy uitleg. Gaan sê vir een, ek stuur die werk in en hy murmureer. Toe draai die Here daai kraan net so toe. Dit was, die werk het net verdwyn. En so ek het daai les geleer, maar toe doen ek dit in die hart. Nee. So nou bel die mense en dit gaan, eers maar dit kom net so in en dan bel en sê, ek is geïrriteerd, want ek kan nie my, in plaas om te sê, ja, prys die Here. Maar dan sê die Heilige Gees, maar ja, het sê reg, ja, weet ek, skus Here, vergeef my, dan ruk ek my terug, maar dit hou so aan vir 'n paar weke. Skielik maak Here daai kraan toe. Kom net so een lied, die foon lei nie. Die hart. Jy kan niks aan die hart doen nie. Dis soos iets wat die Here moet doen. Ja. So maar jy moet dit net bely. Ja, Here, ek kan niks aan my hart doen. Jy moet dit doen. Presies, ja. Presies, ja. En ek sê, en nou weet ons hoekom. Maar ons almal het lesse geleer in die werk. Ek sê, Here, hoekom is dit so stil? Dis asof die Here my herinner aan daai. Jy murmureer oor alles wat ek instuur. Ek het oorvloed ingestuur. En nog 'n ding is daar 'n ander ding wat gesê het, ek maak die dings toe. As daar enige trots is in 'n ou om nie te erken nie, hy maak dit toe. Skoper hemel, hoe staan dit? Yes. En in 'n geval, en ek sê net so in my hart, ek gaan so. Ek sit by my, Gert, hulle weet nie wat ek doen, ek sit so, ek sê, Here, vergewe my. Ek het daai sonde in die hart gedoen. Ek het gemurmureer, toe dit so oorvloed was, vergewe my, ek is jammer, wat kan ek doen? En wat kan ek sê nou, ek is skuldig, en dis al. Hier bel 'n ou, Christelse Rian, van Vrede af. Hy sê, broer, die Here sê ek moet dit vir jou sê, ek ry nou hierso, maar hy sê ek vir jou sê, hy het gehoor wat jy gesê het. Ja. Okay, ja, baie dankie. Sê die Here, okay, het gehoor? Ja. So nou wag ek weer vir die oorvloed. Yes. Ja, nou sit ons en wag op die Here, nee, Gert. Yes. So, ja. Wie getuienis, 'n brandende getuienis wil vir ons vertel. Prinses? Ja? Die Here is altyd goed en Amen. hy voorsien altyd. Yes. Altyd. Johan, hoeveel karre het jy vandag verkoop? 5? Nee, nie 5 nie. 4. 1. Okay, goed. Dis 4 minder as 5. Ja, een van daai karre is 5 gewone karre. Dis Ja, dis waar. Dit is waar. Wel, ek kan wel sê dat die Here kom altyd deur. Oh, En dat die Here hy toets partykeer ons geloof. ja. En ek het al baie keer gesien dat dan hardloop dinge vir 'n hele maand, as dit stil broer, dan is dit stil vir 'n hele maand. En dan toets die Here jou. Maar dan moet jy bly glo. Ja. En dan het ek al gesien hoe op die laaste dag dan kom daar
2 kliënte en hulle is albei kom aan, hulle koop 2 karre gelyk, albei. So maar is 4 karre. Yes. Koop Nou hulle. ja, prys die, ja. Ja, Ek prys. wil net net voor die lockdown, toe die president was nou afgekondig, nou kom maar lockdown. Toe was so 'n paar daggies, dit was iets soos 4 daggies of 5 daggies. En die Here het voorsien in daai tyd vir die besigheid. Al die geld wat ons nodig het vir al die debit orders, vir al die salarisse, alles in daai tyd vir die hele maand. Yes. Ja, en Ja. daai 4 dae. En Prys, toe die Here vir ons na die voorsien hy vir ons daai essential certificate en toe kon ons weer werk. Maar hy het presies, die geld is presies wat ons nodig gehad het, het hy vir ons voorsien. Yes. Nie te veel, nie te min, 100%. Ja, Yes. ja. Ja, Ek ken ek dit weet. getuig dat hy altyd Hy is ons voorsien. voorsiener. Ja. Hy voorsien altyd. Ja. En ook dat En hy het ook die droom, hy gee my die droom, ons gaan nou 'n sertifikaat kry. En ek weet, almal is toe en ons werk. Hy gee my nog die droom, so ek het gerus, volgende week werk ons. Yes. en ons geld is nie ons geld nie. Ja. Ons is eintlik maar rentmeesters. Ja, ja. Dis eintlik is God se geld. Ja. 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 Niks behoort aan jou in elk geval. Ja. So Ja. Weet jy, nou weet jy self verbyloop, daar kom ons so reuk in die spur. En dan is Rome sê, ja nou lekker ryk dit. En ek sit, ek het so R300 in my sak. En ek wil nie sê moet dit sê nie. Want weet jy, 'n rentmeester maak seker. Jy kan nie God se geld mors nie. As jy God se geld mors, gaan jy in 'n drukgang sit. En wie hoe sukkel jy met daai drukgang toe kom? En ek sê jene maar, ek het R300 hier, maar joh, ek voel nie ons moet nou 'n burger gaan eet nie. Sy sê nee, sê wat. Maar nou praat ek met die hele dag en so hier by 2 se kant praat ek met 'n ander oom, ook so 'n ou geloofsman, ou wat jare sonder geld gewerk het. En bitter swaar gekry het en alles, jy weet. En ek sê vir hom, jene broer Prins, weet jy wat? En ek vertel vir hom wat er vanoggend gebeur het. En hy sê, ja, dit het baie met hom gebeur. Hy stop nie na by die spur of 'n plek wat lekker ryk nie en so, want die Here stuur die geld in. Daai geld wat die Here instuur is vir die uitbreiding van sy koninkryk. Dis nie vir my om te mors nie. Weet jy, toe die Here het vir my op 'n stadium so gebless, maar ek het my net so gebless dat ek dit net vir dag se daaglikse brood. Ek kon 'n bottertjie koop en so, net so kaasietjie, so dingetjie, maar dit is net vir vandag. Môreoggend moet ek al weer op my knieë, Here, gee my vandag daaglikse brood en so. En die Here vat my deur en skielik maak die Here vir my daai deur oop waar hy vir my kopwerk gee, nie sterk werk nie. Jammer, ek kom daar en my vrou kyk deur my kaste en sy sê, wie wat? Wanneer laas het jy vir jou iets gekoop om te dra? Ek sê, maar ek het 2 pakke klere. Die skrif sê, jy 2 van die ding, 1 van hulle moet ek weggee. En ek gaan gee daai 1 pak klere weg vir iemand, wat ek sien, wat sukkel. En ek besluit, ek hou die mindere 1 van die 2, hou ek vir my. Want anderste gaan die Here sê, ja, jy het sommer die ou een wat jy in elk geval nie like nie gegee. So, weet, dit is nie regtig offer nie. Ek gaan die volgende dag, ek nou begin werk, maar dis nou die dag wat ek nou met pay, ek kry my eerste pay in maande. Dit gaan lekker wees om krake te sien, en nie chingeling, hy Chinaman geld. Regte krake, daai wat so wakkies in hulle vat. En ek loop in Newton Park in PE by 'n winkel verby. En ek sien daar hang 'n pragtige baadjie. En ek dog, wie wat ek het 'n baadjie nodig, nou gaan ek gaan dit hoor. Maar as jy sê dis oor R100 vir daai baadjie, dan gaan ek hom nie. Dis ook, ek praat van jare terug nou. Toe baadjies nog partykeer op die meeste R100, 105, 110 en so gekos. Maar jy koop 'n baadjie vir R69.
En ek kom aan binnekant en ek sien daar staan toe nou spesiale aanbod word R59. Maar ek sien net dit en ek kan dit bekostig. En ek gaan en ek toe by die til kom, tog nee. Wag by die verkoopsman kom tog. Nee, eerste lei. Dis R59. Wie hoeveel brandstof kan ek ingooi vir R59 en daai daarna. En ek sit die geld terug in my sak en ek loop, stap uit buitekant toe. En ek kom, toe ek nou in die kantoor kom, kom daar iemand wat ek ken en ons gesels nou maar oor, is ook nou 'n broer. Hy sê broer, die Here bless jou met hierdie werk. Dis kopwerk soos jy gesê het. Gaan koop vir jou daai baadjie. En ek sê en ek gaan kom. Weet jy wat, toe ek by die til kom om die baadjie te betaal. Toe sê sy meneer die ander ene. Sê bedoel wat die ander nek net een. Sy was R59, dis vir 2 meneer. Toe koop ek hierdie pragtige 2 baadjies. Nou toe verskillende baadjies sal jy vir die prys van 1. Weet jy, ek gaan vir jou sê, op 'n stadium moet ek 'n timing belt op my bakkie vervang. Maar dit kos R400 vir 'n timing belt en dan moet jy nog die labor betaal en weet wat alles. En ek sê, Here, U sal hierdie ding moet in stand hou vir my. Is hierdie belt breek, prys van R20.000 se skade. Hy mag nie breek nie. En ek ry, die Here sê vir my, moenie daar langs ry waar jy altyd ry nie. Ry toe, en ek tog, maar ek wil nie die hoofstraat ry nie. Ek hou nie van die strand, dit die lelikste hoofstraat, amper so lelik soos Kuilsrivier. En Kuilsrivier is die lelikste hoofstraat in die wêreld. Vir my. En ja, gesien hoe lelik is die strand se hoofstraat. Dit is 'n lelike plek, lelike ou geboue en alles. En maar ek ry toe nou maar daar af. En ek sien daar voor vir een van die karplekke, daar staan so 'n bordjie so. En wie wat staan op daai bordjie? 4x4, Toyota timing belts, 4x4, 2 for 200. Hulle is R400 een. En ek stop net daar, en ek koop vir my daai 2. Nou ry ek na die auto wat toe gou vir my gaan aansit. Nou ek daar aankom, dan moet ek dit vir u sê. Hy sê, as ek daar aankom, hy sê, was al wie snaaks in jou kar, was altyd iets snaaks in jou kar. Want hy weet, hierdie kar kon nie so geloop nie. Ek ry 'n hele naweek sonder 'n fuelpump. Met 'n 3 liter Sierra. Die hele naweek. Mamasbury toe gery, Woester toe gery, en Hermanus toe gery. En die kar het nie 'n fuelpump nie. Kan jy het glo? Daai ou kon nie glo nie. Hy sê, wat het jy nou weer? En as 'n ander wat by hom staan en sê, when this guy comes here, there's always something strange happening, I don't know. Ek sê, from I'm with the Lord. Nou sê, what do you want me to do? Ek sê, just change the belt for me. Dis nou 'n langerige werk, maar gaan staan en kyk. Nou haal hy front cover af daar by die bel is. Hy roep aan my, hy sê, kom kykie. Hy told, kom kyk hierso. Broer, daai belt moet seker 'n revies in. Daar's nie 'n revisie. Dis net daai draad van hy bel. Want daai timing kan nie, hy revies bepaal waar die timing in geloop van hy ding. Daar's nie revies nie. Daai tandjies is uit. Dis net so, hy sê, I told you, look at this. And the guy's riding with a scar. Weet die Here onderhou jou kar. Een van my voorgangers, hy het 14 jaar in 'n huis gebly. In 14 jaar het hy nooit verf gebruik nie. Daar het nooit iets gebreek nie. Hulle het nie eens bulbs omgeruil. In 14 jaar, nie 'n bulb omgeruil. Dis onmoontlik. Dat 'n bulb kan nie 14 jaar hou nie. Maar jy sien wanneer jy jou tiendes betaal, dan sê die skrif, beproef my hierin. Of ek nie die vensters van die hemel vir jou so oopmaak en vir jou wat sê? 'n oorvloedige ding is uitstop. Hy sê, en beproef my tog hierin. En dis soos ek net gesê, hoeveel keer al beproef? Dan sê ek, Here, die woord sê, as ek, maar ek betaal nie tiendes soos ander nie. Kyk, baie mense verstaan dit verkeerd. 'n boer kan nie 'n tiende betaal van sy oes nie. Is ek reg? Hy moet, dit is die opdrag. Maar hy moet eers die saad gaan koop. So hy moet die saad in die grond sit.
So dis wat ek doen. Ek gaan en ek gaan koop die saad. Ek gaan koop die saad. Ek gaan na iemand toe sê vir jou broer, hier's vir jou. So, hierdie is saad wat ek saai. En dan wanneer die oes kom, dan gaan betaal ek die 10de op die oes. So betaal, as ek nou wil, kom ons sê ek wil R10.000 hê. Dan gaan ek die Here toe sê, Here, ek wil R10.000 hê. Waar is nou 'n waardige stuk grond? 'n vrugbare stuk grond. Dan sê, want die Here, baie mense daar vir my gebid en vir 100voudig. Ek soek nie 100voudig nie, want dan is my motief verkeerd. Dan wil ek geld maak uit God uit en ek wil nie dit doen nie. Ek vra vir die Here net vir 10, want jou seun is 10, 30, né? 60 en 100voudig. Ek vra vir ek sê 10voudig is oorgenoeg vir my. My motief moet altyd skoon en in rein wees. Dan gaan ek en ek gaan gee. Ek gaan ook net gee waar God vir my sê. Ander waar ek weet die ouers nou maar net in die moeilikheid of wat ook al en ek gaan gee, dan is dit 'n almoes. Daar's 'n verskil tussen om te gee as tiendes en om 'n almoes te gee. En daar's 'n verskil om jou oor nie vir die arme toe te maak nie. En daar's 'n verskil om vir iemand te gee want jy leen aan die Here. Ons gaan nog 'n hele teaching daaroor doen. Want baie mense is in die moeilikheid omdat hulle verstaan nie al die goed nie. Baie mense sê vir die Here sê, Here, hierdie is 'n almoes. Maar is daar 'n bonus op daai almoes of 'n wins, nee ek wil nie wins sê nie, maar 'n oes op daai almoes. Wat dink jy? Ja. Hy het vir Cornelius gesê, jou almoes het voor my opgekom. So as my almoes, dit het al net so gebeur. Ek het dit voor jy vertel, daar by John Shoes, jy sit 'n klere vrou. En die Here sê, gee haar R50. Ek sê, Here, daar is die borrelstoor. Dis hoekom sy hier sit. Die Here sê, gee haar R50. Joh, en ek gee haar. En gee haar die R50, sê, Here meneer, ek het mos nie gebedel nie, maar o meneer, jy weet nie hoe nodig. Toe sy dit sê, toe voel ek beter, maak nie saak nou wat gebeur het. Hoe nodig sy dit het nie. En ek stap hier vanaf seker so ver as wat Ian van my af sit. Ek gaan my selfoon af. Iemand kan net vir my R500 betaal. Sien jy 10voudig? Ek kort R2.800. En ek ry, ek moet balke en dakplate koop. Dit kos R2.800. Ek moet nou R280 saai om R2.800 te kan hê. Maar nou weet ek nie waar om te saai nie. Nou ry ek maar soontoe want ek wil gou by die ander plek gaan hoor of ek nie goedkoper kan kry by hulle nie. Nou ry ek af en ek sien hier kom 'n pastoor aangestap. En die Here sê vir my, gee al die geld wat in jou handsak, in jou Ja, kom dit nou. Hy kom sê maar hy na handsak. Dis 'n bang. Ek is so jammer. Ja, en my wallet. Gee al die geld in jou wallet vir die pastoor. En ek stop en sê, pastoor, kom gou hier so net. Nou maak my wallet op en ek sien, al die paar rand in die wallet. Maar daar's R200 noot en ek gee die R200 vir hom. En ek maak my zippie toe en ek trek weg. En die Here sê, ek het gesê, alles. En ek stop en ek reverse terug. En ek kyk, toe is daar nog R80 in my lees. Ek sê, pastoor, die pastoor bars uit van die lag. Want hy ken die saak. Want hy leef ook so. En ek gee dit vir hom. Dis R280 en ek ry. Nou moet ek daar by Pinkse Park uit en voor ek by die hek kom, daar gaan my selfoon af. Iemand het net vir my R2.800 betaal. Elke keer. Onthou maar die keer toe pa die weduwee se kleinseun. O ja, jy was by dit. Ja. Het windbuks, hy het hom gewaarsku, moenie met die windbuks skiet hier naby die bus nie, toe skiet hy sy ry so gaatjie. So nou moet jy hom stop daar en dit kos R100. Toe moes die weduwee nou betaal daarvoor. En hy sit so, hy sê kyk hier so waar hierdie kind hierdie. Ek het wel gesê en nou moet hy die R100 betaal vir dit. Nou wil hy start en hy sê nee, ek kan nie hierdie
hierdie R100 van hierdie weduwee vat nie. Dit is net nie vir my reg nie. God se woord sê so en so. En ek hou hom dop, ek sit daar aan die bakkie en ek kyk hoe loop hy na huisie toe. Klop aan die se maak oop, hy gee vir die R100 en hy draai terug. Toe ek hom sit, toe is piep piep piep. Toe die Here iemand R1000 inbetaal. Ja. Omdat hy nie dit van die weduwee gevat het nie, toe seën die Here hom met 1000. Ja. 10voudig. Ja. Waar maak ek van sy woord? Ja. Weet jy, ons gaan nog een aand vir Pastor Justin vra ook om ons hier te kom bedien oor lere, oor sangomas en sulke goed, waar hy nou regtig, hy is toe ek hom klaar bedien het en ek moes toe teruggaan, toe vertrou ek net Pastor Justin in die hele kaart, net vir hom, om hom oor te laat in sy hande. Ek ken seker 'n paar 100 pastore, maar nie een van daai pastore het die go en die guts en die wil en die liefde om so saak te hanteer het. Net Pastor Justin. En weet jy, een oggend het ek R1000. O ja, maar luister, wat doen die Here? Die Here reël dat 'n man op so en so tyd in sy kar klim. Dat hy soontoe ry en soontoe om my raak te loop op 'n plek. Jy weet dit nie, jy is onbewus daarvan. Sy loop het 'n klerewinkel gehad. Ek gaan na toe, ek sê, "Maar hoeveel geld het jy in die ding?" Sy sê, "Hoekom?" Ek sê, "Ek wil graag van Pastor Justin bless." En sy kyk so sy maak R250 bymekaar. En ek sê, "Oké, kom ons gaan betaal dit gou by Absa Infront." Maar nou, onthou nou, Pastor Justin, ek wil nou vir hom R250 gee, maar hy moet nou nog geld ons betaal vir daai transaksie, plus hy moet nou daai jare nog 'n taxi vat om by die bank te kom. So daai geld sit ek ook dat hy sy R250 skoon het. Maar dit is nou geldjies wat ek nou in my wallet het. Ons stop daar voor Absa, en Siloam stap in, toe Siloam so instap, stap 'n ander man daar uit. En hy sien my kom reguit oor die pad. Hy sê, "Hey broer, bla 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 bla," jy weet soos Pinkster mense nou maar aangaan. En hier sit hy, iets in my sak en ek kyk, R1000 in my sak. Maar ek het die geld nodig gehad om vir my 'n boor te koop, 'n elektriese boor te koop. Okay, my sit R1000 in my sak, en onthou ek het met R250 het ek gesaai. Okay, en Here, baie dankie ou broer, en jy weet, en ek bid vir al die goede. En ek gaan daarvan af en ek kom by die koöperasie by Heidelberg. En ek gaan in, nou sy Boom se broer werk daar, so hy kan 'n ding, hy kry nou lekker afslag by die koöperasie met hy al werk. Nou vra ek asof ek vir Koos sien, en ek wil dit ook net gou gee, Jene as te veel getuienis. Maar Koos, gaan nou terugkom na huis toe. Koos kom na my toe, hy sê, "Swaar, ek gaan my werk verloor." Ek sê, "Hoekom?" Hy sê, "Nee, oom, so en so eis, gaan die besigheid toemaak, want ons het nie werk nie." Ek sê, "Gee my jou hand." En ek vat sy hand so, net so. Ek sê, "Vader, in die naam van die Here Jesus roep ek werk in vir Koos hulle. Ek sê van die noorde en die suide en die ooste en die weste. Ek sê alles nog uit Nigerië uit, Here. Amen." 2-3 dae later kom Koos en hy smaai. Hy sê, "Ou broer, jy kan nie glo nie. Ons het 4 tanks gekry om te bou. Wie waarvandaan? Uit Nigerië uit." Ja. Ons bid een keer vir hom. Hy is nou nog kwaad vir my ouer. En ons bid vir hom op die syde. Ek sê, ek wil op 'n stadium sê, as ook het 'n ander landtyd en tog nie. Maar dit gaan gebeur, wat doen jy op 'n kop? En nie op 'n dag, jy moet al die honderde myle hier opry. Wat se plek slaap? Kalahari. Kalahari Katoen, hè? Wat? Ja. Ver! Jy moet volgende keer net spesifiseer Weskaap. Ja. Ja, maar in elk geval, nou gaan ek en ek kom daar en ek sê, "Koos, ek wil gou vir my 'n ding koop." Maar jy staan dieselfde man langs my, wat nou net vir my R1000 gegee het. Ek sê, daai goedkoopste boortjie wat ek moet dit en dat doen. Hy sê, "Wat?" Hy sê, "Koos, gee vir die man 'n ordentlike boor, daar betaal hy dit." Koop hy vir my 'n ordentlike boor. Daai boor jare gehou en toe kom ons vervang. Daai boor toe ek ons die huis begin bou, moet ek hierdie boor vervang. Nou het ek nie geld vir dit nie.
En ek staan daar tog, Here, nou moet ek gou gaan saai om nou die geld te kry, want ek wil weer so boor hê. My vader, hier kom iemand aan. Ek gee die boor in my hand, en 'n krywa, en 'n leer, en ek dink in 'n grinder, angle grinder. Alles op een slag, net so. Alles wat ek nodig het. Ek het daai ding, het ons nou met hierdie huis se bouery opgewerk. Hy's nou sat, hy hardop nou so as kom aanskakel. Hy sat en ek dog my, Jene, nou moet ek gaan saai om hierdie ding te kry. En voor ek dit nog kan doen, sê die Here vir my, betaal R200 in vir Martin, dis nou Siloam se seun. Pas vir Martin, betaal vir hom R200 in. Nou staan ek met die ding. En ek weet dan moet werk hy app van Capitec. En ek kap hom so my wil ek deurgaan nie. En ek druk die ding weer. Ek sê, maar wat gaan nou weer aan? Nou wil ek deurgaan. En terwyl ek nog so druk, kom hier voor my. Iemand nou net vir my R2000 aan betaal. Voor ek hy R200 kan inbetaal, betaal iemand vir my R2000 en ek sê, wel, dan kan ek gou vir my suster so en so ook R200 gee. Nou sê ek weer, ek is nog besig, die kom nog iemand vir my R2000 aan betaal. Ek sê, o Jene, nou kan ek vrou pastoor so en so ook ietsie gee, maar ek gaan nou, maar Jochie, Jene, wag 'n bietjie. Maak dit R300, nie R200 en gooi 300. Nou het ek klaar 2000 en 2000 gekry. En ek is nog so besig om 'n ou deur 5000. R9000 binne 'n kwessie van enkele minute voordat daai transaksie deurgaan. Wie hoekom? Die Here kyk daar. Kyk binne in jou hart. Hy sien wat sê in die woord, ek wil gewige moeder. Nee man. Hy het jou moeder. Hy het 'n blymoedige gewer lief. En hy doen dit. Weet jy, ons ry. Ek kom Lappingse Park toe so aangery. Skielik sien ek ry by daai Shell garage by Riviersonde end verby. Ek sien so in daai Shell Ultra wat op die linkerkant sit. Ek sien skielik hier ry ons verby hom. En dan kom ek ry in by die Jaarton. Siloam sê vir my, hoorie son, Armand het nou net vanuit Nagaf gebel. Daar het iets vreeslik gebeur, jy moet vir iemand kom bid. Ek sê, ja maar, dis die regte ding om te doen, ek het nou net gesien, ons ry daar verby. Ek sê, hoeveel geld het jy? Sy sê, ons het niks, sê, bank. Maar ek het R53 in my beurs. Ek sê, oké, ek het so 4 of 5 liters brandstof. Kom ons gooi nou maar daai R53 in. En ons gooi toe nou die R53 se brandstof in, en so ry ons. Maar ek het seker 'n bietjie meer brandstof ingehaat as wat daar was, of die Here het dit weer gerek. En ons ry ons by Mosselbaai verby. Nou sê ek, ons gaan nou ry tot waar die bakkie gaan staan, of die Here voorsien. En ons kom net soos ry so op die kant van Mosselbaai verby. Hier kom 'n ding deur. Iemand het net vir ons R5000 betaal. Wow, nou kan ons ry. Ek sê, prys die Here, nou bel ek die broer. Maar voor ek die broer kan bel, om nou vir hom dankie te sê, en om vir hom nou te kan bless, met die woord en so. Voor ek dit kan doen, kom my alweer net, gaan nie deur. Dieselfde broer, R5000. Ek kry R13000 in kwessie van sekondes. Ek bel hom terug, ek sê, broer, jy het 'n fout gemaak. Hy sê, nee. Hy sê die R8000 wat gegee. Hy sê, daai ou wat my, onthou jy daai, dat 'n ou my R80000 geskuld. Hy het net die 80000, toe jou 80000, toe kom jy ander wat my R50000 skuld en gee, en ek besluit te gaan dadelik vir jou die geld gee. Net so, binne sekondes, maak die Here deure. En weet jy wat, hierdie soort getuienisse ken ek al van 1985 af. Dis 35, en dis 35 jaar nou. 35 jaar dat die Here nog nooit teruggegaan het op sy woord nie. Nog nooit. Maar weet jy wat? Baie mense betaal hulle tiendes nie. Weet wat sê hulle vir jou? Hulle sê vir jou, dis Ou Testamenties. Ek sê, ja. Ek sê, maar glo jy God se woord? Ja, glo God se woord. Ek sê, maar okay, as daar in die woord staan, jy mag nie doodmaak nie in die Ou Testament. Bedoel dat jy kan nou doodmaak. Dit is daai ou wat jy ook ken.
wat julle gelukkig gejaag het. Daai one saved always saved. Weet jy nie gesê ou wat so snaaks Ja, loop ek nie? kom nie met daai want ek is daar. Ja. Wys vir ons hoe loop en sit daai. Nee, kyk nou my se. In elk geval. En hierdie ou sit daar en ek vertel vir hom. Ek sê maar weet wat jy probleem. Mense wat dit sê, het nie die Here Jesus waarlik lief nie. Want as jy hom waarlik lief het, hy is die woord. Hy is die woord. Dan sê hy Lukas 4 vers 4. Wie wat sê hy? Die mens sal nie van maar Van elke woord wat uit die woord van die mond kom. so elke woord. As hy in die Ou Testament gesê het ek gaan die vensters van die hemel oor jou oopmaak, as jy jou tiende betaal. Bedoel hy dan nie nou meer nie? Die woord van God sê op ons is dit in Openbaring waar hy sê die volle skrif is ingegee. Ja, Timoteus, 2 Timoteus 3 van ja. Ek wil net gou bylaas ons het so begin wandel en toe gee die Here vir ons ons het toe nou ons tieners betaal, maar toe gee die Here vir ons 2 Korintiërs 8 en 9. Toe sê hy julle het al 'n jaar lank, 'n jaar gelede begin met hierdie ding, maar voltooi nou hierdie saak uit wat julle besit. Toe sê die Here vir my ek moet meer saai as tiende. Ja. Met daai 2 Korintiërs 8 en 9. Gaan lees 'n bietjie daar. Dit stel jou liefde op die proef. Yes. Dis 'n offer aan die heiliges. Dis oorvloedig aan danksegging aan God. Ja. En toe wys die Here vir my hierdie skrifte en hy wys ook dat soos Paulus het selfs vir die in Handelinge gesê of hy sê julle moet voor die tyd begin opspaar. Ja. Julle offer aan die heiliges. Yes. Dit 2 Korintiërs 8 en 9, maar hoor gou Hebreërs 7 vers 7 en 8 sê nou word sonder enige teespraak die mindere deur die meerdere geseën. En hier neem wel sterflike mense tiendes, maar daar een van wie getuig word dat hy lewe. Yes. Dis Nuwe Testament. Nuwe Testament. Daar. Ja, So hy neem dit. Ja. En dit is maar net 'n bewys dat jy trek nie van Mammon voor nie. God kom eerste en jy vereer die Here in die eerstelinge van jou opbrengste en dan raak jou skering oor van mos. Dis die waarheid. Yes. Weet jy, Caledon is 'n boer en elke jaar het hy 'n misoes. Elke jaar. Daar's vervloekinge op die grond. Vrymesselaars vervloekinge. En die Here stuur soos wil sê toevallig vir Johan Corradi soontoe. Dis 'n ander vriend van my. Hy's ook nou al so 3-4 jaar oorlede. En hy stuur hom in daai rigting en hierdie twee loop mekaar raak. Hierdie ou het nou tot bekering gekom. Maar hy het nou net sy laaste geldjies vir die laaste bietjie saad. As hierdie oes 'n flop is, dan vat die bank alles wat hy het. En hy gaan uitloop daar, hy gaan niks hê nie. En broer Johan kom daar by hom en hulle praat daar en die ou vertel toe nou vir hom wat het nou gebeur. En broer Johan sê vir hom, hy sê, broer, die Here gaan hierdie saad wat jy nou saai hier binne, so seën soos jy nog nooit in jou lewe gesien het. En hy sê net, wys hom so, en broer Johan is 'n groot ou, nie so stompsterk soos ek nie. En hy sê vir hom, die koring gaan tot hier groei. En hy wys op sy skouer. En hy sê van broer, maar dit kan nie wees nie, wat noem jy, daai dorst, daai masjiene, stroper. Hy kom ons nie daai ding, sê maar, as jy daar onder ons gaan, is ons net die stingel, wat hy van die koringplant afsaag. Hoor ek het die foto gesien, daai ou het die foto gestuur. Daai ou is net so, broer Johan, hy staan so daarin. En daai koringare is tot hier onder toe, is die koringare. Daai ou betaal al sy skuld en goed, alles klaar, en hy het toch 'n klomp geld oorgehad. En toe wil hy masjiene koop, en broer Johan gaan na hom toe. En broer Johan sê vir my, julle hoop nie, hy wou met jou En broer Johan sê vir hom, luister, moenie nou groot meneer raak, omdat die Here jou gebless het. Toe sukkel broer Johan om hierdie ou net aan die gang te kry om sy tiende te betaal, wat 'n groot klomp geld was. Maar weet jy wat? Daai ou is een van die top boere vandag in die Caledon distrik. Omdat hy geluister het. Broer Johan kom by Robertson, by 'n druiweboer, ou wat uitvoer druiwe.
plant. Hoe sê mens nou kweek of hoe sê mens nou? Hy kom by hierdie ou en hierdie trossies is sulke goedjies wat daar hang, sulke ou klein goedjies. En op daai stadium moet die tros nou al meneer gewees het. Maar nou is dit so 'n bonsai trossie. En dan hy en hy klaar daar by Broer Johan en hy sê wat hy het ook toevallig daar aangekom, hy het verkeerd gery met die lorrietjie dryf verkeerde plaas af. Hy moes gaan pallets oplaai. En hier kom en hy praat met die ou en die ou sê van wag 'n bietjie meneer. En Johan se met dadelik daar op die grond en hy het die olie uit en hy salf daai ou. Hy sê enetjie ek salf net vir jou, maar vertel vir jou broer Rangsan, jy moet vir daai broer vertel. Julle gaan sulke menere word en dit is net so. Hoor jy toe daai oes kom. Kyk, hulle daai tros moet binne in 'n boksie pas. So hy kan nie groter wees as 'n ding wat dan moet hulle afknip en is ekstra blywe. Die presiese soos die spesifikasie moet wees hoe daai trossie moet lyk vir daai uitvoerdrywe. Presies so. Net presies so. Daai selfde boer se broer boer in Swellendam. Nou om as jy plase te ry moet jy by die begrafplaas opgaan. En Broer Johan sê vir meneer, hy so op en na. Daar sê ek wat hy moet oopmaak. En hy sê hy ry en hy voel maar iets koud. Klap so toe hy ry. En hy sê toe hy terug moes hy by hy met sy kop op 'n pofvader gestop met die musiek. Bo die pofvader gestop. En die pofvader is dood en hy dink dis goeie nuus vir die ou. En hy gaan in en hy gaan vertel vir die ou, ek het hierdie pofvader, daai vloeks gebreek met die hoor nie. Die volgende dag bel hierdie ou op. Hy sê vir hom, Broer Johan, kom maak 'n draai so by my. En Broer Johan ry op so. Toe los hy sy Isuzu bakkie binne in die garage. Is eintlik net 'n so afdak ja. Hy het 'n Isuzu bakkie. Maar van daai ou meneertjies, jy weet daai LUV's, daai meneertjies nog, né? En hy sê maar hoekom jy nie heeltemal ingery nie? Hy sê broer, dis wat ek jou wil wys, kom kyk so. Toe het hy met sy voorwiel op 'n geelvang se kop gestop. Hy sê toe hy inry toe hoor hy stem sê vir hom stop en hy trap hy dadelik die breek. En hy sê as hy dalk aangery het of so. Het hy dalk miskien dan misgery of so. Hy sê dalk het hom gepak. Hy sê maar dit was net vir 'n bevestiging. Daai vloeke is gebreek, want weet jy wat? Die mense neem dis die boere se eie skuld. Hulle neem 'n mens in diens, dan dink hy daai ou is net 'n slaaf. Dan behandel hy hom nie goed nie. My ouma was 'n klein boer. Dan kry ons in die oggende, dan kry ons die pote van die rooi katte. My ouma het daai boerbokke aangehou, maar omtrent maar 100 boerbokke en so 'n paar van daai soosbokkies aangehou wat jy gemelk het. Ons het baie so gelê onder daai. Spuit ons daai melk so die skink. Wakkie so weer tande, spuit jy so weer tande soos ek dit pa gemaak het. Hè? Soos ek dit pa gemaak het. Yes. En weet jy, nooit ooit het 'n rooi kat enigiets van my ouma gevang. Wie hoekom nie? Sy het gesorg dat daar mense wat vir haar werk, dat hulle elke dag genoeg kos het om te eet en dat hulle ordentlike geldjie het aan die einde van die maand en dat hulle kinders ordentlike klere en goed het. En omdat ouma dit gedoen het, het die Here geseën. Ek kom eendag van Mamsbury af gery, loop 'n kleine man. Maar sy ou man is op mekaar getrek met 'n swart sak op sy rug en ek stop maar by die ou. Sê kom oudsel dat jy 'n lift mag gee, hoe ver gaan jy? Hy sê vir my, Lani, ek weet nie waar jy nie. Ek sê my, weet nie waar gaan jy nie? Hy sê nee, waar so en so het my weggejaag op die plaas. Ek sê hoekom het jy weggejaag? Om jy drink? Hy sê nee. Ouma, as jy gaan vra vir die mense daar so Lani, ek drink nie. My ouma het my weggejaag. Ek sê vir hom, maar ek sien man, die ou seker omtrent 90. Hy doop so. Ek sê vir my gou, hoe oud is jy? Hy sê ek is 53. Die kringe ingewerk, bro. Die kringe ingewerk. Nou, op 53 het hierdie ou nie meer krag en nou jaag hom weg. God sien mos elke beweging raak met 'n ou wat 'n mens doen. Nie waar nie? Ja, anyway, ek dink dit is nou koffietyd. Kom ons bid net saam. Vader, ons sê vir U baie dankie vir hierdie aand. U wou ons almal so om die woord kom vergader. Baie dankie Here dat U so iemand so lippe op gesalf het.
Baie dankie daarvoor, Here, is lekker om te leer. Is lekker om uit die woord uit te hoor, dit wat U vir ons in stoor het, dit wat vir ons verseën, as seën bedoel is, Here. U hou ons mos in die holte van die hand. U het ons almal bymekaar gebring, uit verskillende rigtings uit, reg in die begin van die lerings wat ons doen, en Here, U seën ons, want ons kry gereeld oproepe en so van mense wat sê, weet jy wat, ek het vanaand iets nuut geleer. Dit is 'n wonderlike ding wat ek geleer het. Here, ons gee vir U die lof, die eer en die aanbidding daarvoor. Vir die skrifte wat U op ons harte kom lê. Ons sê baie dankie vir U. Nou wil ons bid vir hierdie naweek. Here, dat almal wat nou huis toe gaan, ek dink spesifiek aan hulle wat te ver moet ry, soos John en Karina hulle, wat buitekant die dorp moet uitry, beskerm hulle, gee die engele aangaan hulle bevel om hulle veilig daar te bring en bring ons weer volgende Vrydag aan by mekaar. In Jesus se wondersoete naam, word verheerlik in ons midde en laat ons tog vir U 'n groot seën wees in die naam van Jesus. In Jesus se naam. Amen.